die wat julle nou sien is van jy lees van bo af. Jy lees oefening, lees en kyk na die teks hieronder en beantwoord die vrae wat daarna volg. Dan teks A, artikel. So jy weet nou jy gaan 'n artikel lees. Dan die belangrikheid van lewenslange leer en lees. Nou ek is mos lief vir taal. En onmiddellik wat my aandag trek wanneer ek die titel lees is ek sien die alliterasie van lewenslange leer en lees. Dit is so treffend. Wat is die hulle vra dit nou nie, maar jy kan vir jouself afvra wat is die funksie daarvan? En dit is om jou aandag te vestig op lewenslange leer en lees. En dan sien jy die belangrikheid daarvan. En dan vra jy jouself af, wat sê hierdie titel? Wat sê hierdie opskrif van hierdie artikel? Dan wat ek daaruit hoor en lees en julle kan nou soos wat julle nou sit in julle klasse as julle welkom dan kan julle vir jouself aantekeninge maak daarvan. Van wat jy dink wat belangrik is en wat jy sal kan gebruik. Maar die belangrikheid van lewenslange leer en lees sê dit is belangrik dat 'n mens lewenslank, nou hoe lank is lewenslank? So wat so lank as wat jy leef, sal leer en sal lees. En dan kan mens vir jouself gaan vra, want dit is die volgende vraag wat mens vir jouself vra. So jy gaan kyk eers na jou tipe leesstuk, jou teks en dan sien jy, o, okay. Goed. Is 'n artikel. Die opskrif daarvan is die belangrikheid van lewenslange leer en lees. En dan ontleed jy vir jouself die titel en jy sê vir jouself lewenslank, dis vir altyd leer om te leer en om te lees. En dan vra jy vir jouself af, wie is die teikengroep? Vir wie sou hierdie artikel geskryf wees? Wel, ek voel as dit vir lewenslange leer en lees is, dan is dit vir enige iemand, vir oud of vir jonk, want maak nie saak hoe oud 'n mens is nie. Ek is nou al oud genoeg en ek leer elke liewe dag van my lewe, leer ek nog ietsie. En as mens jonk is, op skool is, dan leer jy ook verskriklik baie, maar wanneer jy uit die skool gaan, gaan jy ook baie leer. So met ander woorde, jy verstaan nou die teikenmark, die teikengroep vir hierdie kan enige iemand wees wat graag wil weet hoe belangrik dit is om te leer en te lees. En dan begin ons met ons paragraaf 1. Dit kan gesê word dat die belangrikste vaardigheid wat jy van jongs af kan aanleer, is om te lees. Alles wat jy lees, gee jou die geleentheid om iets nuuts te leer. Jy kan jou woordeskat uitbrei, jou brein oefen, welstand bevorder, stres verlaag en iets nuuts omtrent jouself en die wêreld om jou ontdek. Nou, ek sou sê in hierdie eerste paragraaf was daar nie regtig moeilike woorde gewees wat jou waarmee jy sou gesukkel het nie. So as jy gaan kyk na hierdie eerste paragraaf, dan kan jy vir jouself sê dit kan as jy gaan lees, dit kan gesê word, né? So met ander woorde, dis nie 'n feit nie, maar hulle sê dit is moontlik dat een van die belangrikste dinge wat jy van kleins af, van jongs af kan aanleer, is om te lees. En dan sê hulle vir ons, hoekom sê hulle so? Want alles wat jy lees gee die geleentheid om iets nuuts te leer. En jy kan jou woordeskat uitbrei sê hulle, want hulle sê nou vir ons, hoekom is dit goed om te lees? Nou, hulle gee vir jou die om te lees, dis goed om te lees want jy brei jou woordeskat uit, jy oefen jou brein, jou welstand word bevorder. Jou welstand is hoe goed dit met jou gaan. Fisies en geestelik, hoe goed dit met jou gaan. Dit verlaag stres. Onthou, stres in Afrikaans word net met een S gespel, nie met twee nie. As jy met twee spel, dan trek ons hom dood met 'n kruisteer, want dan het jy 'n Engelse woord gebruik. So onthou net een S. En lees leer jy ook iets nuuts omtrent jouself en die wêreld rondom jou. So daar het jy nou jou eerste paragraaf gelees en jy weet nou waaroor gaan jy lees. Dan gaan jy aan. Lewenslange lees en leer is die breë term vir opvoeding wat na skool en universiteit geskied. Onthou toe ons begin het, het ons gesê wat sal lewenslange leer en lees nou eintlik beteken? Nou ek weet dat waar jy nou is in graad 12
is jylle nou al seker hartlik dik daarvoor en moeg daarvoor om te leer en om te lees en vir allemaal wat vir jylle vertel wat om te doen. Maar dit is nou daar waar ons onthou 30 meter van die eindstreep af. En wat hulle hierso sê, en dit, jy gaan dit nie nou glo nie, dis hoekom ek het sê, jy gaan dink as jy klaar is, as jy die pen neersit, daai laaste dag wat jy skryf, gaan jy nie weer aan 'n boek raak nie, jy gaan niks lees nie, jy wil niks leer nie, jy wil net rus. Maar dit is nie so nie, jy gaan weer lus raak vir leer en vir lees, selfs al gaan jy nie na universiteit toe, selfs al begin jy dadelik te werk, dit beteken nie net mense wat universiteit toe gaan of college toe of waar ook al heen, dat net hulle leer nie. Elke liewe mens leer elke dag waar jy is. Of jy dadelik begin werk, of jy 'n gap jaar vat, maak nie saak wat jy doen nie, jy leer elke liewe dag iets. En dit is wat dit beteken, lewenslange lees en leer is die breë term. Die breë term beteken die algemene term vir opvoeding wat na skool en as jy nou so universiteit toe gaan, na universiteit geskied. Wat beteken geskied? Skryf jouself daar neer 'n sinoniem, gebeur, wat na universiteit gebeur. So dan sê hulle, dit is derhalwe, so dit is lewenslange leer en lees, dis waarna hulle verwys. Dit is derhalwe willekeurig. Wat beteken willekeurig? Jy wil dit doen. So, jylle sit nou in 'n posisie waar jy moet leer en moet lees. En op universiteit moet jy leer en jy moet lees. Jy het gekies om daar te wees, maar jy moet dit nog steeds, dis 'n moet doen ding. Maar dan, dit is daar, wat is lewenslange lees en leer? Dit is willekeurig. Jy kies dit na skool en universiteit. Jy wil graag meer lees en leer. Dit is nou nie verpligtend nie. Niemand sê nie jou pa, jou ma, jou onderwysers, jou voogte, niemand sê vir jou, jy moet dit doen nie, jy wil dit doen. En dit is volkome, met ander woorde, heeltemal self gemotiveerd. Ek kan nie onthou nie, maar ek dink, toe ons in juni gepraat het, het ons gepraat oor selfmotivering. Wat beteken dit om self gemotiveerd te wees? Dit is as jy vandag hierso sit, en jy sit hierso in hierdie lente skool, en eindelik, na, sit jy net hierso met jou juffrou gesê, jy moet daar wees, of jou male, of jou voog, of het gesê, die skool het gesê, jy moet hier wees. So dis hoekom jy is. Jy luister na my, omdat daar vir jou gesê is, jy moet na my luister. So, maar as jy vandag hier sit, en jy sit hier omdat jy hier wil sit, omdat jy iets niets wil leer, dan is jy self gemotiveerd. Dan is jy hier omdat jy graag meer wil weet. En dit is wat lewenslange lees en leer, daai term van self gemotiveerd beteken. Die voortdurende geestelike stimulasie wat ons verkry deur gereeld te lees, het iets wat verlore gegaan, omdat ons dit met video en audio kommunikasie vervang het. So wat sê hulle hierso? So in die ou dae, voor selfone, voor tegnologie, het ons net boeke gehad. So ons het ons boek gehad, ons het ons boek gelees en dis wat ons gehad het. Maar vandag het julle selfone, ons het selfone, ons het rekenaars, so ons lees Instagram, Insta en Facebook en TikTok en al daai dinge, né? En jy lees jou WhatsApp, messages, boodskappe, so hierdie tipe lees het die vroeër lees wat jy net 'n boek gelees het in 'n baie groot mate vervang. Terselfdertyd, dis wat daai gedeelte beteken, terselfdertyd is die lengte van ons aandagspan besig om te verkort. Wat beteken hierdie sin? Terselfdertyd, dit beteken terwyl ons besig is om nou eintlik nie meer boeke te lees nie, ons is nou besig om Insta en al daai dinge te lees, is die lengte van ons aandagspan besig om te verkort. So dit beteken terwyl ons nou meer audiokommunikasie en videokommunikasie lees, is ons aandagspan, ons gedagtes, om ons vermoë om aandag verlang te kan gee,
is besig om al hoe korter te word. Ons kan met ander woorde wat hierdie sin sê, ons kry dit al hoe minder reg om regtig vir lang tye te kan konsentreer. Hoekom sê hulle so? Ons sien in die volgende sin. Om te lees en veral krities te lees, want dis wat ons nou doen, he. Ons lees ook nou krities, ons ontleed hierdie leestuk wat hulle vir ons gegee het. Om te lees en veral krities te lees, is die beste manier om jou konsentrasie te verbeter, dinge te rationaliseer en dit met ander inligting in verband te bring. So wat hierdie leestuk eintlik vir ons sê, is precies dit wat jy gaan doen. Dit is eintlik precies wat jy doen wanneer jy leesbegrip beantwoord. Jy lees die leestuk krities, jy ontleed dit, en jy bring die inligting met mekaar in verband, soos byvoorbeeld met die spotprint, dan moet jy mos 'n verband tussen die twee leestukke kan raak sien en so. Nou, liewe kinders, liewe graad 12s, as dit is regtig waar, as jy regtig waar vir jouself nie goed wil wees nie, sleg wil wees, dan moet jy byvoorbeeld 'n leesbegrip eksamen vraag beantwoord deur nie jou leestuk ordentlik te gaan lees nie. Dis rarig en dis wat hierdie stuk sê ook. Lees jou stuk, verstaan jou stuk wat jy gelees het. Moenie net wegval met die vrae nie. Moenie net dink, o, ek gaan tyd spaar, ek gaan wegval en ek gaan vraag 1 begin beantwoord. Jy lees 'n woord raak en dan beantwoord jy die vraag nie. Dis dan wanneer mense groot fout maak, want dan verstaan jy glad nie jou leestuk in konteks nie, jy kan, dis gaan vir jou baie moeilik wees om jou teks B met jou teks A te kan vergelyk en verbande te kan raak sien. So dis precies wat hierdie stuk vir ons sê. So, en wat vat dit van jou? Dit vat van jou om stil te sit en regtig te lees wat jy lees en te verstaan wat jy lees. En hoekom is dit vir julle moeilik om dit te doen? Dit raak baie keer vir my, voel dit ook deesdae al hoe moeiliker om te gaan sit en regtig 'n boek te lees. Want ons is besig op sosiale media en om goeders op skerms te lees en mens lees dit vinnig. Jy gaan sit mos nie wanneer jy op Instagram is, gaan sit jy mos nie en lees alles in detail nie. Nee, jy blaai onder toe die heeltyd. TikTok ook, jy gaan aan, dan want jy wil soveel as moontlik. YouTube, jy sien vinnig dinge, jy hoor dinge. En dit is ook om het al hoe meer uitdagend raak, om te gaan sit en te lees en te besef en te verstaan dit wat jy lees. So dit is wat paragraaf 3 vir ons sê. Dan gaan ons na paragraaf 4 toe. Nou sê hulle, naarmate die werkplek meer divers en kompleks word. Nou is dit hier waar mense woordeskat so belangrik is. Jy moet verstaan wat jy lees. Besef al hoe meer werkgewers dat formele kwalifikasies nie die enigste manier is om personeel te identifiseer wat vir die maatskappy voordelig sal wees nie. Nou wat sê hulle? Hulle sê, tye het verander. Dit is wat het beteken, naarmate die werkplek, jy is nou na skool, so die werkplek, die werke daar buitekant, plekke waar jy moontlik kan werk, is besig om meer divers en kompleks te word. Divers beteken, dis besig om te verander, verskillend te raak van wat het vroeër jare was. Kompleks beteken, dis nie meer eenvoudig nie. Dis bietjie meer ingewikkeld, dis 'n bietjie moeiliker. En nou, besef al hoe meer werkgewers, met ander woorde, die mense wat die werk gee, by wie 'n mens aansoek doen vir werk, dat formele kwalifikasies, dit sal dan dinge wees soos om universiteit toe te gaan en 'n graad te kry of college toe te gaan en 'n kwalifikasie te kry. Maar nou sê hulle hierso, die werkgewers begin te besef dat dinge is besig om te verander en dat dit nie net nodig is om formele kwalifikasies. Dis nie die enigste manier om personeel te identifiseer wat vir die maatskappy voordelig sal wees nie. Hulle sê verder, die kennis verwerf deur vorige ervaring, sowel as vaardighede, wat self langs die pad aangeleer is, kan beduidend deur die maatskappy benut word. Wat sê dit? Jo, as mens hom net so lees, klink dit 'n bietjie Grieks, né? Maar kom ons gaan ontleed daai sin. Die kennis verwerf deur vorige ervaring, sowel as vaardighede,
wat self langs die pad aangeleer is. Kom ons vat hom net daar. Hierdie sin sê, die kennis wat jy opgedoen het, en deur vorige ervarings wat jy gehad het, sowel as vaardighede, met ander woorde dinge wat jy kan doen, wat jy self langs die pad aangeleer het. Soos byvoorbeeld, daar is mense, soos wat jy daar hierso sit, jy sit in die klas, jy is dalk ongelooflik goed met tegnologie. Jy het jouself dit aangeleer. Ek dink hulle sê, baie van die mense wat regtig waar goed is met tegnologie, soos Elon Musk, maar ek praat onder korreksie, ek is nou nie 100% seker, dis nou nie 'n feit nie, maar dat hy het 'n groot mate homself aangeleer om baie goed te wees daarmee. So, jy sit dalk en jy luister na my en jy dink by jouself, ek weet bitter baie van tegnologie, maar ek het geen formele opleiding nie, maar ek weet hoe werk dit. So as jy jouself, as jy nou na 'n werksplek toe kan gaan en kan sê, kyk, dit is my kennis, dit is wat ek kan doen, hier is die vaardighede, dit is wat ek myself aangeleer, ek kan programme skryf, rekenaarprogramme, dis wat hulle bedoel, dan was dit nie vir jou noodwendig nodig om universiteit toe te gaan, om dit te gaan leer nie, jy kan dit al klaar reeds doen, en die maatskappy waar jy vir werk aansoek doen, gaan dit kan raak sien. Miskien gaan hulle jou daarna ook nog vir 'n kursus of wat wil stuur in diensopleiding en sulke dinge, maar jy het al klaar vaardighede en dit is wat hierdie sin sê. So die kennis verwerf, nou verstaan jy dit beter wanneer jy dit lees. Die kennis verwerf deur vorige ervaring, sowel as vaardighede wat self langs die pad aangeleer is, kan beduidend, met ander woorde, jy gaan regtig 'n verskil maak, dis wat beduidend beteken, kan beduidend deur die maatskappy benut word. So jy doen 'n aansoek vir die werk, hulle ontmoet jou, hulle sien jou, hierdie persoon het nou het 'n ongelooflike rekenaarprogram geskryf, dis regtig waar so goed, sy kennis of haar kennis daarvan is fenomenaal, ons gaan jou beslis, al het jy nie 'n graad nie, al het jy nie een van haar amptelike formele kwalifikasie nie, ons sal jou definitief kan gebruik en jy gaan goed wees vir ons maatskappy. So dis wat daai sin sê. Dan, lewenslange lees en leer verseker ook dat werknemers voortdurend ontwikkel en hulle begeerte toon om op 'n professionele vlak te groei. Onthou julle wat ek nou vir jou gesê het net in die vorige sin. So nou stel hulle jou aan omdat jy absoluut vir hulle 'n goeie werker gaan wees met dit wat jy al reeds weet en gedoen het. En nou, wys jy vir hulle, jy wil nog meer groei en jy wil meer weet. En dan is dit daai werkgewers se taak om jou vir kursusse te stuur, rekenaarkursusse, jou te laat ontwikkel, want jy het vir hulle gesê, jy wil professioneel nog verder groei, nog meer vir jouself beteken, maar ook vir die maatskappy. En dis wat daai paragraaf beteken. En dit is wat, wanneer jy in die eindeksamen is, ons weet nie wat gaan die leesstuk wees wat jy gaan kry nie. Maar jy gaan onthou, want ons het dit in Junie gedoen en ons het dit in September gedoen, jy gaan onthou, hoe het ons saam deur hierdie leesstuk gegaan. Jy gaan dit lees, jy gaan dit vir jouself ontleed, al ontleed jy dit sin vir sin, en as jy die eerste sin nie verstaan nie, gaan jy na die volgende sin toe, want in konteks verstaan ons baie keer, dan sê, dis wat daai woord beteken, ek verstaan dit nou, want ek het 'n bietjie verder gelees. So, as jy by woord kom wat jy nie weet nie, so sê nie maar, ek weet nie, hierdie woorde verstaan jy apart, sal jy hulle goed verstaan, maar kom ons sê werknemers, dan kom jy by werknemers, dan lees jy net aan voortdurend ontwikkel, begeerte, en sê, ek verstaan dit nou in konteks, so hou net aan lees, tot jy by die betekenis daarvan kom. Dan gaan ons na paragraaf 5 toe, lewenslange lees en leer kan op 'n persoonlike en professionele vlak vir jou die volgende voordele inhou. So nou sê hulle vir ons, ons weet nog nie wat die vraag is nie, maar dit sê vir ons lewenslange leer en lees en leer kan op 'n persoonlike en professionele vlak vir jou die volgende voordele inhou. Dubbelpunt, as ek nou vir jou sou vra, wat is die funksie van die dubbelpunt, kan jy nie net sê 'n verduideliking volg nie, want dan is dit 'n generiese antwoord, na? Dan is dit verkeerd, dit is waar, daar gaan 'n verduideliking volg, maar jy moet alles in konteks beantwoord. So, wat gaan jy sê as daar so 'n vraag sou wees? Jy gaan sê, die funksie van die dubbelpunt is om vir ons te sê
dat lewenslange lees en leer hou vir ons voordele in. Dit gaan vir ons vertel watse voordele hou lewenslange lees en leer vir jou in. Dis jou antwoord, dis in konteks. En dan, nou gaan ons sien, watse voordele, hoekom is dit vir ons voordelig, hoekom is dit vir ons goed? Dit verbreed jou woordeskat, sodat jy gevolglik jou gedagtes en gevoelens beter kan uitdruk en dis op 'n persoonlike en professionele vlak meer effektief kan kommunikeer. Ok, nou wat beteken dit? Het jy al agtergekom, as jy dalk miskien 'n tennis, as jy lief is vir tennis, en jy kyk Wimbledon, en dan voer hulle onderhoude, of enige sport, maar ek praat nou maar van Wimbledon, want ek is lief vir Wimbledon, so ek praat uit my eie ondervinding, so dan kyk jy nou, dan kyk jy die wedstryd, en dan het iemand van Italië het gewen, en nou voer hulle met daar die onderhoud, maar hulle voer die onderhoud met daar in Engels, en dan baie keer wanneer mens na hulle luister, dan kan die mens agterkom, hulle sukkel om hulle self uit te druk, hulle sukkel om te sê hoe hulle die wedstryd ervaar het, wat was vir hulle moeilik geweest, wat was vir hulle wonderlik geweest. En dan, wanneer jy met hulle na hulle luister in Italiaans, en daar is onderskrifte, dan kom jy achter, hierdie persoon borrel en praat en vertel, en dan kom jy baie meer achter. Want hoekom is dit so? Dit is soos vir jou moedertaal is Afrikaans. So, as jy met iemand praat wat Engels is, en jou Engels is dalk nou miskien nie, dit is goed, maar dit is nog steeds van jou moedertaal, nie, en jy wil ietsie verduidelik, dit is met my ook so. Dan begin ek in Engels en dan verduidelik ek, en dan denk ek op 'n stadium, ek is besig om myself baie sleg uit te druk, want ek het nie precies die woordeskat in Engels wat ek in Afrikaans het nie. En dan slaan ek oor Afrikaans toe, en dan sê ek, excuse, ek moet hierdie in Afrikaans vir jou verduidelik, want ek druk myself die beste uit. Maar een mens kan dit net sê, as jou Afrikaanse woordeskat wyd en breed is, en regtig, die enigste manier om jou Afrikaanse woordeskat te verbreed, is om Afrikaans te lees, om woordeboeke voor lief te wees, om woorde in woordeboeke te gaan opsoek, as jy nie die betekenis weet nie. Nou ja, ek weet om te sê, die woordeboek is dalk nou nie, miskien, jy kan ook op jou jy kan ook op jou selfoon gaan, en jy kan gaan Google, en jy kan die woorde gaan opsoek, dis op wonderlik, solank jy die woordse betekenis kry, is dit fantasties. Want hoe wyer jou woordeskat is, hoe breer jou woordeskat is, hoe meer gaan jy verstaan wat jy lees, en hoe beter gaan jy kan skryf, hoe beter gaan jy jouself kan uitdruk in Afrikaans. En dan gaan jy agterkom, eintlik is die vraag glad nie so moeilik nie, want jy verstaan presies wat word gevra. En dit word deur lees. En ek weet, hierdie gaan oor lees, maar kom ons wees ook nou realisties nou, op hierdie stadium, op die 30 meter wat oor is. So die ideaal is, dat jy byvoorbeeld jou roman en jou drama weer een keer gaan lees, definitief ten minste een keer voor die eindeksamen. En dan, wat ek ook agtergekom het, wat 'n wonderlike bron is om jou Afrikaanse woordeskat uit te brei, is om seepies en Afrikaanse flieks te kyk. Dit maak regtig 'n verskil. Dit maak 'n verskil hoe jy dinge interpreteer, dit verbreed jou woordeskat, want hulle praat in Afrikaans en die woorde is ook in Engels onder. So jy, baie keer, dan ken jy die woord in Engels, maar jy ken hom nie in Afrikaans nie. En dan ewe skielik sê, dis wat het is in Afrikaans, ek het nie geweet nie. So, saam met die lees, sou ek ook sê, is dit definitief 'n goeie ding as jy Afrikaanse flieks en seepies kyk, wat recht Suidooster, ek het nou begin om Suidooster te kyk, ek geniet dit verskriklik baie, dit is sulke goeie Afrikaans, regtig is wonderlik Afrikaans wat gebruik word, en dan Kelders, ek weet nie wie van julle kyk Kelders nie, Kelders van wat vol geheime, hulle gebruik fantastiese Afrikaans, so en gesegdes en idiome wat mense al amper vergeet het van. So, dit is ook 'n manier, nie net lees, ek dink, maar dit is nou ekstra, dit is nou niks met leesstuk te doen nie, maar dit is ook hoe jy jou woordeskat kan uitbrei. Goed, ons is nou besig met die redes hoekom lees vir jou goed is. Jou konsentrasie verbeter, dan, navorsing toon dat mense wat hul brein aktief hou deur te lees,
2,5 keer of 2,5 keer minder geneig sal wees om Alzheimerse siekte en ander geestesiektes te ontwikkel as diegene wat al tyd aan minder stimulerende aktiwiteite bestee. Nou, wanneer mens 17, 18, 19 jaar oud is, is Alzheimers baie ver van jou gedagtes af, maar miskien ken julle mense wat Alzheimers het, miskien het julle ook al daai The Notebook gesien, waar daai vrou Alzheimers het, en julle besef dat Alzheimers is mos 'n siekte wat jou geheue, jy het later glad nie meer geheue nie, en jy kan glad nie meer onthou nie, jy kan nie jou mense onthou nie, en dan sê hulle ook, en ander geestesiektes, dit sal wees dinge soos dementia, en dan is daar nog ander dinge ook. So wat hulle sê hier, so navorsing, so is dit 'n feit, is hierdie stelling 'n feit, dit is definitief 'n feit, want navorsing toon, dat mense wat hulle brein aktief hou, met ander woorde deur te lees en aan te hou lees, is jou kans heel wat minder om Alzheimer's of enige ander geestesiektes te kry. Ons is nog steeds besig met hoekom is lees en leer goed vir jou, voordelig vir jou. Dan paragraaf 9. Lees neem jou uit jou omgewing en wys jou die realiteite van ander se bestaan. Dis die wonderlikste, né? Wanneer jy 'n ongelooflike boek lees, ek is lief om tweede wêreld boeke oor die tweede wêreldoorlog te lees. En jy lees daai boek en dit is asof jy van hier af gaan jy soontoe, jy ervaar nuwe plekke, ondervindings wat jy nooit sou ervaar het nie. Lieflike plekke, jy gaan boeke as jy iets lees oor Italië, Frankryk, so jy al kan jy dalk nie self soontoe gaan nie. Kan jy lees, en wanneer jy lees, dan is dit amper asof jy na daardie plekke toe gaan, en dit verbreed die mense algemene kennis ongelooflik baie. Dit stel jou in staat om iemand anders se gevoelens en omstandighede te verstaan en daarmee te vereenselwig. Met ander woorde, dit kweek empatie. Jo, wat beteken dit? Dis 'n baie mooi paragraaf vir my hierdie. So, wanneer 'n mens lees, dan kan jy letterlik afhangend van wat jy lees, na enige plek in die wêreld gaan, jy leer wonderlike mense ken in die boek wat jy lees, in die story wat jy lees. En wanneer 'n mens oor ander mense, soos ek sê, soos die Tweede Wêreldoorlog, daar's soveel boeke wat ek al gelees het, en dan kan jy soveel empatie met mense ontwikkel, en jy kan dink, sjoe, as ek nou in daai posisie was, hoe sou ek dit ervaar het? Of mens lees partykeer 'n boek en jy kan absoluut daarmee vereenselwig, dit is hoe jou lewe is. So swaar as wat sy of hy kry, so swaar is my lewe ook. En dan is dit lekker om te weet, dit is nie net jy wat alleen swaar kry nie, daar is ook ander mense, en vir daai rukkie dan voel 'n mens ook beter daaroor. En dan sê dit met ander woorde, dit kweek empatie. Om iets te kweek, is jy kweek blomme en plante, jy laat dit groei, met ander woorde, dit laat empatie by jou groei en ontwikkel. Wat beteken, wat is die verskil tussen empatie en sympatie? Ek leer altyd vir my kinders in die klas, dat sympatie is soos, en moenie my verkeerd verstaan nie, om sympatie te hê met iemand is baie, baie goed, daar's niks, dis wonderlik, maar om empatie te hê is beter, want wat is die verskil? Om sympatie te hê is om te sê, ag, shame, ja, en ek kry jou jammer. En dan gaan jy aan, en jy het dit nou vir die persoon gesê, maar om empatie te hê, wat beteken empatie? Empatie is om werklik jouself in daai persoon se posisie te kan sit. Jouself in te dink hoe daai persoon moet voel. En wanneer hierdie empatie, en hierdie lees, en jy kon jouself in iemand anders in sy lewe inleef en so, dit werk, dit help ons nie net wanneer ons vraestel 1 beantwoord nie, dit help ons wanneer ons vraestel 3 skryf, want jy kan die ongelooflikste opstelle skryf, wanneer jy 'n goeie woordeskat het, wanneer jy wyd gelees het, ander mense se stories gelees het, lees van ander lande en plekke, en dit stel jou dan in staat, dit maak het vir jou moontlik, om wonderlike opstelle te skryf, buite die dinge, net die dinge wat jy weet, want jy het wyd gelees. Ja, dit is, ek het my, een van my
Een van my kinders het 'n opstel geskryf in hierdie derde kwartaal en van my matriek. Hy het 'n ongelooflike opstel geskryf. Die tema was gewees of die onderwerp was gewees eendag. En hy het ook gegaan en ek kan sien hy lees verskriklik baie want hy het oor Rusland geskryf en baie plekke geskryf, maar dit is omdat hy lees. So dit is een van die wonderlike nog 'n voordeel van lees. Dan navorsing en hierso is dit 'n feit, ons weet, want as iemand nou gaan vra, is hierdie nou 'n feit wat ons gaan lees, of is dit 'n opinie? Dan gaan ons definitief sê, dit is 'n feit, want navorsing deur Sussex Universiteit, dui aan dat lees jou bloeddruk met soveel as 68% kan verlaag. Dit laat jou toe om die kommer en stres van elke dag te vergeet en na die outeerse domein te ontsnap. Nou, domein, as jy nie weet wat dit beteken nie, gebied, se plek te ontsnap. Met ander woorde, jy het 'n stresvolle dag gehad, maar dan lees jy van die, ons Anne Frank, wat in die konsentrasiekamp was, ons ken ons Anne Frank se story, dan lees jy Anne Frank se dagboek, en dan ontspan jy lees daaroor, dit laat jy ontsnap van jou omgewing waar jy is. Spirituele leesstof verlaag ook bloeddruk en bring kalmte en gerustheid mee. Wat beteken spirituele leesstof? Dit beteken wat jy ook al in glo, of jy Christen is, Moslem is, of jy Hindu is, wat ook al jou geloof is, enige iets wat vir jou gees goed is. Enig iets wat jou gees voed. Dit is spirituele leesstof. Vir party mense is, ek weet nie eers wat se leesstof daar alles is nie, so ek gaan nie eers waag om dit alles te noem nie, maar jy sal verstaan wat ek sê, wat spirituele leesstof is. So, dit verlaag ook jou bloeddruk en bring kalmte en gerustheid mee. As jy sukkel om aan die slaap te raak, kan 10 minute se lees wondere verrig en jou stresvlakke verlaag. Ongelukkig deesdae doen ons presies die teenoorgestelde. Ons is op ons selfone voordat ons aan die slaap raak. En dan is ons verras dat ons nie kan slaap nie. Want die probleem is waar 'n boek jou regwaar rustig maak en kalm maak en jou makliker laat slaap, doen die selfoon die reëlreg die teenoorgestelde van die flitsende ligte en afhangend op wat jy kyk, maak jou brein eintlik baie wakkerder. So dit is dan baie moeilik om jou brein afgeskakel te kry sodat jy kan slaap. Dan paragraaf 11. Lees stimuleer die dele van jou brein verantwoordelik vir sig. Sig beteken dit wat jy sien, taal en verwante leer. Dit oefen jou denke en span jou geheue voortdurend in. Hoekom? Want jy moet onthou wat jy gelees het. Jy moet onthou wat hierdie vorige sin, soos ons nou. Ons ontleed nou hierdie stukkie vir stukkie. So in 'n mate voel jy dalk miskien nou kan nie eens meer onthou wat ons in die begin gelees het nie. Maar die goeie nuus is jy onthou eintlik. Jy gaan agterkom wanneer ons by die vraag kom. Jy onthou baie goed wat ons lees. En paragraaf 12, die gemiddelde persoon verander 10 tot 15 keer van werk. Dis baie, né? Werkgewers verskaf al hoe meer in diensopleiding programme. Veral met betrekking tot ontwikkeling in die digitale veld. Dis presies waaroor ons vroeër gepraat het. So, werknemers verskaf al meer in diensopleiding programme. So, onthou julle die persoon wat ons gesê het? Jy is dalk daai persoon wat baie goed is met rekenaar en rekenaarprogrammering. Jy het geen formele opleiding nie, maar nou het jy na werksplek toe gegaan waar hulle jou in diensopleiding gee. Hulle help jou, hulle lei jou op, jy gaan na kursusse toe, en veral in die digitale veld, dit is in die rekenaarveld, in die tegnologiese veld. Om voortdurend te lees en te leer en sodoende op hoogte van hierdie aspekte te bly, maak jou meer gesog in die werkplek. Wat beteken gesog? Gesog beteken mense wil jou hê. Gewild. So as jy nie geweet het wat beteken gesog nie, dan moet jy vir jouself daar gaan neerskryf, gewild. So maak jou meer gesog. Soos gesoek eintlik. Hulle wil jou hê in die werkplek. Dan, paragraaf 13. Ongeveer 2/3 van publiseerders se inkomste is nog steeds afkomstig van fisiese boeke.
Maar so 2/3 is gelukkig nog baie, né? Maar elektroniese boeke en audioboeke se verkope neem toe. Met ander woorde, alhoewel 2/3 van publiseerders, dis mense wat boeke publiseer, se inkomste is nog steeds afkomstig van 'n boek in jou hand. Nou as jy nou hier so sit vandag in hierdie les en jy so lief vir 'n boek soos ek, dan gaan jy presies verstaan wat dit is om 'n fisiese boek in jou hand te hê. Dit is een van die grootste bederwe om 'n nuwe boek, 'n boek wat 'n storie wat ek so graag wil lees, in my hand te hê en die boek te kan lees. En dit die papier onder jou vingers te voel. Maar daar is ook elektroniese boeke en audioboeke en hulle verkope neem toe. Dis wat hulle vir ons sê. Dan volgens Van der Ark. Nou dis 'n ou se van, né? Van der Ark, 'n mens se van. Ek weet nie of dit 'n man is nie. Volgens Van der Ark het 35% meer mense wêreldwyd tydens 2020 gelees. Hoekom? En as julle nou by my kas was, het julle uitgeskree wat dit was? COVID of COVID gewees. Nou, want 2020 was dit COVID gewees. Mense kon nêrens heen gaan nie. Mense het verveeld geraak want op Instagram en daai goed het daar ook nie meer veel aangegaan nie. So mense het teruggekeer na boeke toe en gelees. 35% meer het mense gelees, wat wonderlik was. En baie van daai was toe nou aanlyn gewees, want ons kon nie iewers heen gaan en boeke gaan koop het nie. So as jy nie boeke gehad het om te lees nie, dan het jy aanlyn gelees. Die gerief van digitale boeke kan nie weerspreek word nie. So vir iemand soos ek wat lief is vir 'n fisiese boek in my hand, selfs ek kan nie ontken dat dit gerieflik en gemaklik is om aanlyn te lees nie. Dis is wat hierdie stukkie sê. Die gerief van digitale boeke kan nie weerspreek word nie. Hulle is beskikbaar. Hoekom? Hoekom kan dit nie weerspreek word nie? Want hulle is beskikbaar op jou rekenaar, jou tablet en selfoon en dis oral en altyd. Wat beteken gereedelik beskikbaar? Dit is beskikbaar. Dit is daar as jy dit sou wil gebruik. Dis op jou selfoon, dis op jou tablet, dis op jou rekenaar. So as jy wil lees, maak nie saak waar jy is nie, dan kan jy lees. Dis wat gereedelik beteken. Het sy vir ontspanning of vir werk? As jy iewers moet sit en wag, dan kan jy kies. O, ek gaan nou my boek verder lees, want ek het my foon by my. Of ek gaan sommer nou vir werk lees, daai werkstuk sal ek lees, want is op my foon. Ek hoef nie my boek saam te gevat het daarvoor nie. Dan deesdae kan jy enige iets regmaak deur na 'n YouTube video te kyk. Dit laat almal toe om enige iets, kyk gou-gou word enige iets gespel. Ek het nouryger dit onder my aandag gekom. Baie mense weet glad nie om enige iets te spel nie. So enige iets kan gespel word enige met die e aan en dan iets apart los daarvan. Maar as jy hom eers as jy hom vas wil skryf, dan skryf jy hom enig en dan val daai e wat daar sou gewees het val weg en jy sê enig iets. Dit laat almal toe om enige iets, maar jy sê nog steeds enige iets, maar die daai e is nie meer daar nie. Dit laat almal toe om enige iets van huisverbeterings tot kookkuns enige plek en enige tyd te bemeester. So wat hierdie vir ons sê is YouTube video's is fantasties. Jy kan enige iets leer daar om te doen en jy kan dit doen. Die digitale era maak voortgesette leer. Met ander woorde, ons het in die begin gesê, om lewenslank te kan leer, voortgesette leer beteken ook om lewenslank te, om aan te gaan om te leer. So dis wonderlik, jy kan op YouTube gaan, jy het nie geweet hoe om 'n rok te maak nie, en dan, in my geval gaan dit 'n verskriklike wonderlike YouTube video moet wees om my rok te kan laat maak. Ek bewonder mense wat dit kan doen. Maar gestel nou jy wil graag leer, dan gaan jy van YouTube af presies leer hoe om dit te kan doen of hoe om daai malva pudding te bak. Nou. Leer dis al hoe makliker en toegankliker. Wat beteken toegankliker? Dit is beskikbaar. As jy Wi-Fi het of jy data, dan kan jy dit aanleer as jy sou wou. Wat inpas by die lewenslange leer waarvan ons nou hier lees. In ons huidige tydsgewrig, wat beteken dit? In ons huidige beteken nou. En tydsgewrig beteken die tyd waarin ons nou is. So met ander woorde wat hierdie sin wat verskriklik moeilik klink, is glad nie moeilik nie. Dit sê net vir ons, in ons huidige tydsgewrig, nou,
in ons tyd waar ons nou leef. Is dit derhalwe? Derhalwe kan beteken, is dit dan? Absoluut noodsaaklik om tegnologie en digitale geletterdheid te omhels. Wat beteken dit om te omhels? Moet jy fisies jou arms om hom gaan gooi? Glad nie. Dit beteken om dit jou eie te maak, om dit te geniet, om dit te gebruik. En digitale geletterdheid te omhels as sleutelfaktore om lees en leer vanaf kleintyd tot volwassenheid aan te moedig. Die ontwikkeling van 'n globale samelewing het betrokkenheid verpligtend gemaak vir suksesvolle individue op alle lewensterreine. Nou, wat beteken daai verskriklike woorde? Die ontwikkeling van 'n globale samelewing. Dit beteken maar net almal in die wêreld. Die ontwikkeling van almal en alles in die wêreld. Dit is nodig dat almal betrokke gaan wees. Vir my 'n goeie voorbeeld daarvan is Greenpeace. Ek het so rukkie terug baie bewus geraak van Greenpeace en gesien wat se en nou wil ek die woord globale verskil hulle maak in die wêreld, oralster in die wêreld. En hoe meer mense deel daarvan is, hoe groter verskil kan hulle maak. En dit is wat die sin vir ons sê, die ontwikkeling van 'n globale samelewing het betrokkenheid verpligtend gemaak. So almal van ons moet betrokke wees in die samelewing vir suksesvolle individue op alle lewensterreine. So ons almal moet betrokke wees sodat ons as individue suksesvol kan wees op alle lewensterreine. Volgens Jesus Lan, voorsitter van die inligtingafdeling van EFLA, het lewenslange leer en lees 'n strategiese wederzijdse verhouding met mekaar wat krities is vir die sukses van elke individu, organisasie en nasie in die wêreldwye inligtingsgemeenskap. So hierdie voorsitter Jesus Lan, hy sê dat lewenslange leer en lees is regtig waar baie belangrik. Juffrou Nadia, simbioties en ja, skus dat ek hier inval, kan ek gou vinnig iets net bylas by hierdie paragraaf? Ja, met liefde. So, net gou vinnig vir die leerders. Onthou, as hulle byvoorbeeld vir jou vra of hierdie persoon se opinie geloofwaardig is, gaan die antwoord mos natuurlik ja wees, omdat hy mos nou die voorsitter van hierdie inligtingsafdeling is. So dis net ietsie om by te las. Jy het nou gepraat van feit en mening, maar geloofwaardig is ook 'n vraag wat baie in hulle vraestelle voorkom. Ja, baie dankie juffrou. Dit is baie waar. Want dit is 'n baie goeie vraag om die geloofwaardige vraag by te vra. So dit is baie dankie. So ja, dis definitief. En wat beteken geloofwaardig? Ons het mos al daaroor gesels. Met ander woorde, kan jy dit glo? Kan jy glo dit wat hy sê? Ja, mens kan definitief glo wat hy sê, want hy is die voorsitter van die inligtingsafdeling van die EFLA. Reg. En dan hy stel dit, dat hierdie twee paradigmas ingespan moet word om symbioties en synergisties met mekaar saam te werk vir mense en instellings om die 21ste eeu suksesvol te oorleef en mee te doen. So wat beteken dit? Dit beteken lees en tegnologie. Alles moet saamkom, want alles van dit is nodig, sodat 'n mens sukses kan wees in vandag se lewe. So die een is nie bo die ander een of belangriker as die ander een nie. En dan ons slotparagraaf, UNESCO se Instituut vir Lewenslange Leer wil dan ook die persepsie van leer en geletterdheid as alleenstaande vaardighede die nek inslaan. Nou, dit is presies nou, wat beteken, dit is presies wat hulle nou wil sê, is dat die persepsie van leer en geletterdheid, leer, lees en tegnologie en leer lewenslang, alles werk saam om 'n goeie einddoel te bereik. En wat beteken dit as alleenstaande vaardighede die nek inslaan? Nek inslaan idioom
Hulle wil, hey, mense moet nie meer so dink nie. Dit is nie so nie. Dit is nie alleenstaande vaardighede nie. En bepleit, bepleit beteken vra die investering in volgehoue leer. Met ander woord, wat beteken investering is om te belê. Om te belê in volgehoue leer en die opdatering van reeds verworwe vaardighede. Met ander woord, wat beteken verworwe? Iets wat jy al klaar verwerf het. Dit wat jy gekry het. Maar as jy byvoorbeeld 'n mediese dokter is, as jy in 1980 iets geleer het, dan moet jy daarom 'n paar jaar later, moet jy sorg dat jy jou kennis ook weer opgeskerp het, sodat jy kan weet, want dinge het soveel verander. 1980 is regtig lank terug. Miskien moet ek eers sê soos 2010, na nou toe, 2010, dat jy kan besef, jy moet ook jou kennis opskerp, want dinge het so verander en gegroei. So in die opdatering van reeds verworwe vaardighede, dit stel die individu in staat om onafhanklikheid en welstand te verwerf en gemeenskappe om volhoubaar te wees en op sosio-ekonomiese gebied vooruit te gaan. En wat beteken hierdie wonderlike laaste sin? Dit sê, dit stel die individu, elke mens, in staat om onafhanklik te leef en ook om 'n goeie lewe, welstand te verwerf, om 'n goeie lewe te leef en vir gemeenskappe om volhoubaar te wees. Julle weet wat beteken volhoubaar, dat dit altyd sal goed gaan in daai gemeenskap, dat daar werk gaan wees, dat mense kos sal hê. Dit is om 'n gemeenskap wat werk en volhoubaar te wees altyd. En sosio-ekonomiese gebied beteken daar wat presies wat ons nou gesê het, dat dit ook fisies en finansiëel en psigies met almal sal goed gaan. Dan is aan die einde van ons leesstuk. So julle sien, ons het nou lank gevat om hierdie, ons het nou amper 'n uur gevat, net om, maar ons het ook die verduideliking van woorde en so en gedoen. Jy gaan nou logies nie so lank in die eksamen lees nie. Maar nou verstaan ons die stuk baie beter. Ons sien ook wat baie belangrik is, hierdie bron, waar die bron vandaan kom, en dit is uit 20, dis in 2021 is dit geskryf. Dan het ons teks B. Teks B, maar ek nou al als probeer, energiedrankies, koffie, rooibos, vitaminepille, selfs yoga oefeninge en strelende musiek. Niks help nie. Maar Benna, het jy al probeer leer? En dan sê hy, muisie, dingetjies mis daar onder, en sê hy, ai, wanneer gaan hy sy les leer? En dan kan jy sien, daar lê 'n boek met die naam Biologie, en jy sien, daar is 'n sakrekenaar, en klomp verskillende handboeke en notas, en dan gaan kyk ons, onthou altyd, wanneer ons kyk na 'n spotprent, dan moet jy letterlik na alles gaan kyk, dit wat jy sien, dan sien jy Fred Meton, hy het die spotprent geteken, en dit was geteken op die 7de, die 11de maand November, en blyk van soos 2022, wanneer het so, dit is ook, en dit kom uit die burger, en ons weet die burger is ons koerant hier in die Kaap. So dit is nou ons bron B. Goed, en dan kom julle, dan begin ons nou na die vraag te kyk. Nou, ons gaan nou nie elke vraag, logisch gaan ons dit nou nie in detail deurgaan nie, maar ek wil 'n paar van die vraag, net soos wat juffrou Redelinghuis ook nou, sekere kernvraag en dinge waarna mens kan kyk. So julle het die vraag voor julle, maar ek gaan dit bysit ook nou vir jou hierso. 1.1, sê of die volgende stelling waar of onwaar is, haal 'n sin uit paragraaf 2 tot 3 aan om jou antwoord te staaf. Nou, ten hierdie tyd, glo ek julle kan al julle vraag lees. Want hierdie vraag, kan julle sien, tel 1 punt. Maar jy moet 'n hele paar dinge doen. Jy moet gaan sê of die stelling waar of onwaar is. So, nou gaan kyk jy na jou stelling. Jy het 'n keuse om lewenslange lees en leer toe te pas. En dan sê hulle, haal 'n sin uit paragraaf 2 tot 3 aan om jou antwoord te staaf. Wat beteken om jou antwoord te staaf? Om jou antwoord te bewys. Goed, so jy weet nou al, jy kry nie 'n punt vir jou waar of jou onwaar nie. Maar alhoewel jy nie die punt daarvoor kry nie, is dit baie belangrik. Die antwoord is waar, en
jou waar moet reg wees, sodat jou ons jou rede vir jou rede 'n punt kan gee. Reg? So, dan gaan jou antwoord wees waar en dan is jou bewys wat jy moet kry uit paragraaf 2 en 3 is dan dit is derhalwe willekeurig. Onthou julle wat ek vir julle gesê wat beteken willekeurig, dis jou keuse eerder as verpligting en is volkome selfgemotiveerd. En wat het hulle gesê nog iets wat baie belangrik is in hierdie vraag om op te let? Hulle het gesê haal 'n sin uit paragraaf 2 aan. 'n Hele sin, 'n sin. Hulle het nie gesê 'n sinsdeel of 'n gedeelte nie. Hulle het gesê haal 'n sin aan. So jy moet die hele sin gaan neerskryf. En daar kan jy sien twee dele in die vraag beantwoord in twee afsonderlike reëls. Ek wil gou afgaan. Ek wil net vir julle wys. Ek gaan nou weer terug en hierso is die, wat ek net so, dis makliker so. Dan wys ek vir julle die antwoord hier. So, dis wat dit beteken. As jy dit so kan beantwoord dat jy sê waar, dit is daar al. Sien jy, jy waar het jy bo geskryf en dan het jy jou sin van bewys het jy onder geskryf. Dit merk maklik, dit wys vir jou ook dan mooi jy het al die gedeeltes van die vraag het jy beantwoord. Dan, ek gaan hom sommer hierso los want julle het mos nou die vraag voor julle. Dan vraag nummer 2, noem die 3 voordele van lees volgens paragraaf 1. Onthou jy dat ons begin het ek gepraat het oor die eksamenvraestelle het ek vir jou gesê, moenie daai 3 goed puntsgewys onder mekaar gaan neerskryf die 3 voordele nie. Gaan skryf dit in paragraaf vorm neer. Dan skryf jy neer. Hierso hier kan jy baie mooi sien. Jy kan jou woordeskat uitbrei, jou brein oefen, jou welstand bevorder, stres verlaag en iets nuuts omtrent jouself in die wêreld om jou ontdek. Nou, hier is meer as 3. Jy kan enige van daai 3 kan jy gaan neerskryf en jy kan sien dis in paragraaf vorm is dit neergeskryf. En daar het jy jou 3 punte. Jy hoef niks te verander het nie. Dit is in die leestuk, dit is daar 'n maklike 3 punte. Dan 1.3.1, daar sê hulle vir ons herlees paragraaf 3. Dit beteken dan herlees om weer te lees, dan gaan jy terug na paragraaf 3 toe en jy lees paragraaf 3. En dan vra hulle, waarom het die voortdurende beteken die heeltyd se gebruik van video en audio kommunikasie volgens paragraaf 3 'n negatiewe impak op die mens? Dit is die vraag wat hulle vra. Jy het nou klaar die paragraaf gelees, nou lees jy die vraag en dan sê die vraag, noem 2 aspekte. Noem 2 aspekte. Dit het 'n negatiewe impak, so jy moet negatiewe uitwerking daarvan neerskryf. So, wat is die 2 aspekte? Skryf weer 'n keer in paragraaf vorm. Dit het veroorsaak dat die voortdurende geestelike stimulasie wat ons verkry deur gereeld te lees, iets wat verlore gegaan het. En die tweede punt, terselfdertyd veroorsaak dit dat die lengte van ons aandagspan besig is om te verkort. En sien julle nou, ek is seker nou terwyl ons nou deur die vraag gaan, dan kan julle onthou wat ons gelees het. So jy het nou jou werk by jou. En as jy kan, kan jy jy kan 'n foto daarvan neem van die skerm af, dat jy die antwoorde ook by jou kan hê. En dit gaan jou baie help as jy dit so kan huis toe vat vir jouself ook. Dan kyk ons nou wat is die tweede gedeelte 1.3.2. Verduidelik ook hoe kritiese lees hierdie probleme, met ander woorde hierdie 2 probleme wat jy nou genoem het. Hoe kan kritiese lees hierdie probleme verbeter? Nou sien jy, dit is 3 punte. Onthou jy ek het julle gevra na die dubbelpunt. So hoe word ons hoe verbeter kritiese lees hierdie probleme? Jy skryf dit weer eens in paragraaf vorm neer, nie puntsgewys nie. So dit verbeter jou konsentrasie. Jy kan dinge rationaliseer en dit met ander inligting in verband bring. Jy onthou ons het daaroor gepraat. Dit is presies wat jy nou doen terwyl jy die vraag beantwoord. Wat beteken rationaliseer? Dit is om dinge te verstaan en sin te maak daarvan. Dit is wat ons nou al vir 'n uur lank gedoen het. Ons het hierdie leestuk gerationaliseer. Ons maak sin van hierdie leestuk. Daar het jy maklik jou 3 punte. Dan 1.4 vra, lewenslange leer is vir 'n maatskappy voordelig. Hulle maak die stelling. Dan sê hulle, haal 2 bewyse uit die teks aan
om die stelling te staaf. Dan gaan kyk jy. Dit verseker dat werknemers voortdurend ontwikkel. Ek wil gou-gou vir julle wys, né? So 1.4 noem hulle nie die paragraaf nie waar jy dit moet gaan kry die antwoord nie, maar jy onthou nou dat by 1.3.1 het hulle verwys na paragraaf 3. So jy weet dit gaan nie voor van paragraaf 3 wees nie en dit kan dalk miskien nog in paragraaf 3 wees, maar dit gaan heel waarskynlik in paragraaf 4 wees. So jy weet waar om te gaan soek vir jou antwoord, min of meer. Goed, so 1.4, dit verseker dat werknemers voortdurend ontwikkel en hulle begeerte toon om op 'n professionele vlak te groei. Weereens, in paragraafvorm skryf jy dit neer. Dan 1.5 en hier kom ons by ons ironiese vraag. Onthou julle, ons het gesê as jy sien ironie, weet jy, jy moet twee dinge noem vir een punt. Dit is ironies dat die oorgrote meerderheid mense dink dat 'n formele kwalifikasie vir jou 'n goeie werk sal verseker. Verduidelik die ironie aan die hand van paragraaf 4. Met ander woorde, gaan kyk na paragraaf 4. Dit sal jou help om hierdie vraag te kan beantwoord. Nou wat sê hulle? Dit is ironies dat die oorgrote meerderheid, oorgrote beteken die meeste mense, dink dat 'n formele kwalifikasie vir jou 'n goeie werk sal verseker. Nou moet jy dit verduidelik aan die hand van paragraaf 4. En hierso is die antwoord. Oor die algemeen verwag 'n mens dat 'n werkgewer soek 'n werknemer wat oor 'n goeie formele kwalifikasie, daar's net 'n foutjie, sal beskik. Kwalifikasie sal beskik. En hier kom ons toorwoord in ironie. Maar, so jy het gesê wat is die verwagting, maar nou moet jy vir ons die ironie aandui, en dan sê jy, maar, volgens paragraaf 4 is formele kwalifikasies nie meer die enigste manier om goeie werknemers te identifiseer nie. En daarvoor sien julle mense met baie neerskryf vir daai een punt, maar jy twee dinge gaan neerskryf, jy die verwagting gaan neerskryf, maar dan het jy die ironie gewys om te sê, maar dit is eintlik nie meer so nie. Formele kwalifikasies is nie die enigste manier nie. Maar albei dele moet daar wees vir die antwoord. Dan vraag 1.6. Haal 2 op een volgende woorde. Kinders, op een volgende woorde. Hoeveel? 2. Hier kon gestaan het 4 of hier kon gestaan het 3, dan het jy dit gedoen. Hulle vra 2. So, die vraag is, haal 2 op een volgende, die twee woorde moet direk met ander woorde na mekaar wees, uit paragraaf 4 aan, wat die teenoorgestelde van stagneer beteken. Nou verstaan julle, hoekom is dit nodig om 'n goeie woordeskat te hê? Want wat beteken stagneer? Stagneer beteken om stil te staan, om nie te beweeg nie, om nie te verander nie. Dit is wat stagneer beteken. En nou dat jy dit weet, nou kan jy gaan en jy kan gaan skryf voortdurend ontwikkel. Want voortdurend beteken die heeltyd en ontwikkel beteken om te groei en te verander. Dit is definitief die teenoorgestelde van stagneer. Julle weet ook, as jy byvoorbeeld nou toe jy dit geantwoord het, vergeet het, dis 2 op een volgende woorde, en jy die woorde vooraf en na die tyd ook neergeskryf, soos jy die hele sin gaan neerskryf, en jy onderstreep voortdurend ontwikkel, dan word dit steeds reggemerk. Maar as jy die hele sin gaan neerskryf het, maar jy het ongelukkig, maar jy het geweet is voortdurend ontwikkel, maar jy het vergeet om dit te onderstreep, dan word dit nie reggemerk nie. Dan, 1.7, wat word deur die woord kan in paragraaf 5 geïmpliseer? Nou kinders, die woord impliseer is 'n wonderlike woord, want mens gebruik dit so verskriklik baie, jy weet nie eers jy gebruik dit so baie nie, en 'n mens doen dit ook so baie, jy weet nie eers jy doen dit so baie nie. Dit is dieselfde in gedigte ook, in gedigte gebruik ons dit, ons gebruik dit in die drama, ons gebruik dit in ons roman, so hulle vra vir ons daar, wat word deur die woord kan in paragraaf 5 geïmpliseer? Nou ek moet net gou weer raai, dis 'n kort lewenslange lees en leer, kan
op 'n persoonlike en professionele vlak vir jou die volgende voordele inhou. So, wat suggereer dit? Dit suggereer, dit is slegs 'n moontlikheid, want kan beteken dis moontlik. Dit is slegs 'n moontlikheid dat lewenslange lees en leer jou op 'n persoonlike en professionele vlak sal bevoordeel. Of jy kon gesê het, dit is nie 'n bewese, met ander woorde, dis nie 'n feit wat bewys is, dat lewenslange lees en leer jou op beide persoonlike en professionele vlak sal bevoordeel nie. So met ander woorde, dit kan jou bevoordeel, dis wat hulle impliseer, maar dit is nog nie bewys, dis nie amptelik so nie. So dit is wat bedoel word met geïmpliseer. Met ander woorde, wat word met die woord kan bedoel? Wat se betekenis dra hierdie woord oor? Dit beteken dit kan vir jou goed wees, maar dis nie noodwendig so nie, want dit is ook nog nie bewys nie. Die woord impliseer is ook dit wat nie gesê word alles nie, nê. Soos byvoorbeeld, as ek gebruik dit altyd vir my eie kinders as voorbeeld, ek het dit dalk ook vir julle gebruik, maar as ek vir my kinders, as ek vir 'n kind in my klas sou sê, na hierdie eksamen, as jy nie jou sokkies nou optrek nie, dan weet ek nie van die einde van die jaar nie. So, wat het ek geïmpliseer? Ek het geïmpliseer, dink gegaan, ek het geïmpliseer, Boeta of Sissa, as jy nie nou baie vinnig jou Afrikaans gaan begin leer en gaan werk daaraan nie, dan sien, het ek nie baie hoop vir jou vir die einde van die jaar nie, ek dink jy gaan baie goed doen met jou Afrikaans nie. Ek het nie vir hom gesê nie, ek het nie vir hom gesê, hoorie, ek dink jy gaan definitief nie jou Afrikaans maak nie, ek het dit glad nie gesê nie, maar ek het dit toch geïmpliseer, toe ek vir hom gesê het, jy moet 'n bietjie jou sokkies optrek, anders. Reg, so dit is baie belangrik om te weet wat beteken geïmpliseer. Dan is ons by vraag 1.8. Vraag 1.8, is paragraaf 8 'n feit of 'n mening? Is paragraaf 8 'n feit of 'n mening? En nou weet jy mos nou al teen die tyd wat is 'n feit of 'n mening. Motiveer deur slegs een woord uit die paragraaf aan te haal. Dink jy, TikTok is 'n voorbeeld van 'n minder stimulerende aktiwiteit, soos daar in paragraaf 8 vermeld word. Goed, so paragraaf, hulle het in paragraaf 8 nie die woord TikTok genoem nie, maar hulle noem het in die vraag, ne? En ons het, toe ons gepraat het oor die stuk, het ons gepraat oor TikTok en Instagram en alles. So nou is die vraag, is paragraaf 8 'n feit of 'n mening? So jy moet vir jouself heel eerste dit gaan vra, is dit 'n feit of 'n mening? En dan motiveer deur slegs een woord uit die paragraaf aan te haal. So, ons weet, dit is 'n feit. Hoekom? Toe ons deur gegaan het, het ons dit ook vir onsself gesê. Want daar is die wonderlike woord navorsing. Dis hoe ons weet, dit is definitief 'n feit. Na? En uit paragraaf 8 begin sommer met navorsing. So, navorsing. En dan is die vraag, dink jy, TikTok is 'n voorbeeld van 'n minder stimulerende aktiwiteit? Want ons het mos gesê, jy moet lees, sodat jou brein kan stimuleer, sodat jy dalk minder van 'n kans het om Alzheimer's te kan kry. Nou is die vraag, dink jy dat TikTok is 'n minder stimulerende aktiwiteit? Dan is jou antwoord, jy het hierso twee moontlike antwoorde. Ja, TikTok is 'n voorbeeld van 'n minder stimulerende aktiwiteit, aangesien jy nie jou breinkapasiteit ontwikkel en jou kennis uitbrei deur na die video's wat daarop verskyn te kyk nie. Enige iets, as jy sê ja, jy stem saam, TikTok is nie stimulerend nie en jy motiveer dit goed. Of nee, TikTok is nie 'n voorbeeld van 'n minder, jy stem glad nie daarmee saam nie. As 'n mens die regte mense volg, kan jy baie leer, soos byvoorbeeld deur gesondheidsvideo's te kyk of enige ander antwoord. Ek het julle mos al vertel van my seun in graad 8, né? Weet ek so 'n bietjie aanlyn oor hom skinder want hy's gelukkig nie naby nie, maar ek onthou ek het destyds het ek vir hom hierdie vraag gevra of wat dink hy want hy word mos nou logies en hy is groot met 'n ma wat ernstig is oor lees en dat lees
fisiese lees baie baie belangrik is, maar hy is 'n nuwe generasie want hy is in graad 8. So hy is baie baie lief vir YouTube en vir alle tegnologiese wonderwerke. En toe ek vir hom hierdie vraag gevra het, toe was sy onmiddellike antwoord geweest nee. Dit TikTok is definitief nie 'n voorbeeld van minder stimulerende aktiwiteite nie, want hy leer verskriklik baie daarby en veral ook by YouTube leer hy verskriklik baie. So dit gaan afhang van hoe jy jou antwoord motiveer. So hier sal beide ja of nee reg gewees het met die regte motivering. Julle kan sien gou-gou, dis baie belangrik. Kyk net gou-gou as jy vraag beantwoord en bepunt. So hulle het gevra feit of opinie of het wat was nou die vraag geweest wat hulle het voor my. Feit of mening? Toe daar feit, maar jy het nie vir feite punt gekry nie, maar daai punt gaan daar, want as jy hom reg beantwoord, gaan jy dit daarso beantwoord. So daar kry vir navorsing kry jou punt, en dan hierso weer eens, nie vir jou ja of nee kry jou antwoord nie, maar jy kry dit vir jou rede, en daar het jy jou 2 punte. Dan, 1.9, herlees paragraaf 12 en 13, en kinders, moenie nie teruggaan nie. Gaan terug, gaan lees weer paragraaf 12 en 13. Nou kyk jy waar dit gaan en dan lees jy jou vraag. Waarom beskou werkgewers dit as al hoe meer belangrik om in diensopleiding met betrekking tot ontwikkelings in die digitale veld te verskaf? Beantwoord die vraag deur na paragraaf 13 te verwys. Verskaf 2 redes. Met ander woorde, hoekom? Gee 2 redes. Hoekom werkgewers dit belangrik ag in diensopleiding? Hoekom is dit belangrik? Want die redes staan daar. 2 redes. Elektroniese en audioboeke se verkope neem toe. Al hoe meer mense lees aanlyn en digitale boeke is gerieflik aangesien hulle oral beskikbaar is. Enige 2 daarvan. En daar het jy jou 2 punte. Dan gaan ons na 1.10. Herlees paragraaf 1 en 12. Nou moet jy teruggaan, hè? Paragraaf 1 en paragraaf 12. In die onderstreepte sin in paragraaf 1 word gestel dat lees die belangrikste vaardigheid is wat jy kan aanleer. Nou op watter wyse dien die onderstreepte sin in paragraaf 12 as bewys vir die stelling in paragraaf 1? So jy moet definitief gaan kyk na paragraaf 12 so onderstreepte sin wat is om voortdurend te lees en te leer en sodoende op hoogte van hierdie aspekte te bly, maak jou meer gesog in die werksplek. So, hoe op watter wyse dien die onderstreepte sin as 'n bewys van die stelling in paragraaf 1 en jou antwoord is: hierdie belangrike vaardigheid lees lei daartoe dat jy in aanvraag gesog, dis die woord gesog, is in die werksplek. Of jy kan baie maklike werk kry. Kyk, dis 'n maklike antwoord, né? Jy kan baie maklike werk kry as jy gereeld lees. Dis waar die 2 sinne in die paragrawe by mekaar aansluit. Dis vir 1 punt. En dan 1.11, herlees paragraaf 14, verduidelik die veralgemening in hierdie paragraaf. So in paragraaf 14 is daar 'n veralgemening. Haal ook 'n woord uit hierdie paragraaf aan wat die beste op veralgemening dui. Wat beteken veralgemening? Dit maak iets algemeen. Sê dit is altyd so, né? Daar sê hulle, daar word gestel dat YouTube almal toelaat om hul kennis te verbreek. So almal, jy miskien ken julle hierdie dalk beter as wat julle dink. So jou ma vra vir jou, "So, hoeveel het jy vir jou toets? Hoeveel het jy vir jou wiskunde toets?" 20%. Maar moenie bekommerd nie, maar almal het sleg gedoen. Dis vir algemening, né? Ek sê vir my seentjie altyd, jy moenie vir my sê almal nie. Ek wil nie weet wat almal gedoen het nie. Ek wil weet wat jy gedoen het. Want almal het definitief nie sleg gedoen in die toets nie. So almal is 'n veralgemening. So daar word gestel dat YouTube almal toelaat om hul kennis te verbreek. Maar alle mense het nie toegang tot YouTube nie. Dis 'n feit. Alle mense het nie toegang tot dit nie. Baie het, maar nie almal nie. Of, die ander antwoord kon gewees het, mense wat toegang het tot YouTube, maar nie prakties aangelê
of slim genoeg is nie, sal dit nog steeds nie kan doen nie. Daar sal jy onthou, ek het vir julle gesê van om 'n rok te maak, né? Ek beloof julle, dit kan die beste YouTube video in die hele wye wêreld wees. Ek sal nie 'n rok kan maak nie. Ek kan dit net nie doen nie. Ek kan nie met naaldgaring werk en so min goed insit nie. Maar my dogter, een dogter is verskriklik goed daarmee. Sy het letterlik al van YouTube af vaakklere gemaak, doodnievoudig omdat sy gekyk het hoe word dit gedoen. So dit is 'n baie goeie punt daar. En dan vra hulle by 1.11 die tweede deel, moet nie vergeet van jou tweede deel nie, né? Dis 'n maklike punt. Haal ook 'n woord uit hierdie paragraaf aan wat die beste of veralgemening dui en dit is almal. Dan dink jy aan daai almal het sleg gedoen met die toets. En dan 1.12 in paragraaf 15 word die woord omhels gebruik. Lewer kommentaar, kinders, ek weet nou, julle is lief om hierdie woord omhels te gebruik in Engels. To embrace something. Né? Dit is wat dit beteken, omhels. Omhels is to embrace. Maar onthou, ons mag nie Engelse woorde gebruik nie, ons moet Afrikaanse woorde gebruik. In paragraaf 15 word die woord omhels gebruik. Lewer kommentaar op die insluiting van die woord omhels, wanneer daar na tegnologie en digitale geletterdheid verwys word. So, jy moet nie nou net sê wat die woord beteken nie, jy moet kommentaar lewer daarop. Jy moet sê wat dink jy daarvan. So, die woord omhels is ingesluit om die aanvaarding van tegnologie en die digitale geletterdheid te beklemtoon. Onthou jy dit, ek het vir julle verduidelik het, jy moet tegnologie en digitale geletterdheid maak dit jou eie. Leer daaroor, gebruik dit. 'n moontlike antwoord nog is, dit beklemtoon dui aan bewys die woord omhels, hoe belangrik tegnologie en digitale geletterdheid is om te lees en leer in die moderne era te bevorder. So, as jy daar geskryf het, as jy daar gaan skryf, omhels, om tegnologie en digitale geletterdheid te omhels, is om dit jou eie te maak, om daarvan te hou, daarvan te leer, so dat jy dit kan gebruik in vandagse dae. Dan sal jy jou punt daarvoor gekry het. Dan 1.13, bespreek die ooreenkoms rakende die individu wat deur die Jesus Land en UNESCO aangevoer word. Met ander woorde, wat so ooreenkoms is daar? Wat beteken ooreenkoms? Ooreenkoms beteken wat is dieselfde. Dit is belangrik om dit te weet. En dan is jou antwoord, hulle albei, dui daarop dat lewenslange leer en lees het 'n positiewe impak om elke individu, elke mens, te lei tot suksesvolle individue wat onafhanklikheid en welstand betref. En dit is wat verduidelik, so ons hoef nie weer nie. Dan, 1.14, haal die idiomatiese uitdrukking in paragraaf 17 aan, wat beteken om iets geheel en al te stop, en julle behoort te weet, wat beteken, ons het daaroor gepraat, die nek inslaan. Nou, om iets die nek in te staan is om het heeltemal te stop, geheel en al te stop. En dan 1.15, is UNESCO se uitspraak rakende leer en geletterdheid geloofwaardig? Dis wat juffrou Redelinghuis vir ons gesê het, né? Kan ons dit glo? Dan moet jy ook 'n rede gee vir jou antwoord. So dit is wat beteken geloofwaardig, né? Kan jy dit glo en die uitspraak is geloofwaardig. Skryf jou antwoord so. Die uitspraak is geloofwaardig. Die uitspraak is deur die Instituut vir Lewenslange Leer gemaak en hulle is dus kenners op die gebied. En daar het jy jou een punt. Dan gaan ons na teks B toe. Teks B. Dan vra hulle die eerste vraag. Lei die funksie van die vetdruk van leer in die ma se spraakborrel af. Beantwoord die vraag binne die konteks van die spotprent. So, waarom is die woord leer in die ma se spraakborrel in vetdruk geskryf? Leer is in vetdruk om te beklemtoon hoe belangrik dit is dat die seun moet leer. Dis die een rede. Of die ma probeer beklemtoon dat die seun te min leer. Of dit beklemtoon dat die seun juis nie genoeg leer nie. So, dit dui aan dat die seun enigiets anders, hy probeer alles. Hy noem ons nou die klomp goeders wat hy probeer, behalwe om te leer. So die ma sê dan vir hom, hy sê hy dit probeer, hy dat probeer, hy dit.
maar het jy al probeer om te leer. Dan, 1.17, wat visuele, met ander woorde visuele, dit wat jy sien, aanduidings is daar dat die seun 'n student is, met ander woorde dat hy leer. Gee twee bewyse, dit wat jy sien. Ons het ons gekyk het na die prentjie, het ons gesien, daar is handboeke, ons het 'n biologieboek gesien, ons het notas gesien, daar is pen en papier. Onthou pen en papier gaan saam, ne? Pen en papier, rekenaar, sakrekenaar, daar is 'n leerlampie, want hy sit en leer by die lampie dat hy kan sien, enige twee daarvan. En dan 1.18, dink jy die moedeloose uitdrukking op die seun se gesig is geregverdig. Wat beteken geregverdig? Dit beteken, dink jy hy kan maar so moedeloos lyk? Het hy die reg om so moedeloos te lyk? En daai vraag kan jy net beantwoord as jy na die hele spotprent kyk. En as jy kyk hoe sy maak vir hom gevra het, maar het jy al probeer leer, né? So hier is nou twee moontlike antwoorde. Nee. Nee, dit is nie geregverdig nie. Hy het nog niks geleer nie en kan dus nie moedeloos wees nie. Hoe weet ons hy het nog niks geleer nie? Want hy sê, hy het al hierdie ander dinge probeer en niks van dit het gewerk nie. Na? Hy het gesê, hy het energiedrankies, koffie, rooibos, vitamine, al die dinge het hy probeer, niks werk nie. So ons weet, hy het nog nie geleer nie. So jy kan sê, nee, hy het nog niks geleer nie en kan dus nie moedeloos wees nie. Of, ja, in die seun, so dit is geregverdig, want in sy kop, in die seun se kop, het al so baie dinge probeer om 'n suksesvolle student te wees en niks vol werk nie. So, albei daai antwoorde is moontlike antwoorde afhangend hoe jy dit gaan sien, maar goed gemotiveer. En dan, onthou jy ons het gesê van verbande en so, om dit in verband te bring, 1.19, dink jy die seun in die spotprent voldoen aan die vereistes vir lewenslange leer. Indien die onderstreepte sin in paragraaf 2. Dan moet jy terug gaan na paragraaf 2. Nou paragraaf 2 se onderstreepte sin is, dit is derhalwe willekeurig eerder as verpligtend en is volkome selfgemotiveerd. Dis die sin waarna hulle verwys. Nou vra hulle, dink jy die seun in die spotprent voldoen aan die vereistes vir lewenslange leer? Indien die onderstreepte sin in paragraaf 2 in gedagte gehou word. Met ander woorde, wil hy leer, is hy self gemotiveerd. Dan motiveer jy jou antwoord. Jy sê, en hier is net nee die antwoord. Ja is glad nie opsie nie. Nee. En dan onder dit skryf jy, die seun is geensins self gemotiveerd om hard te leer nie en voldoen dus nie aan die vereiste nie. Ek dink, hierdie antwoord sluit baie goed aan by hierdie nee hierbo. Ek dink die twee antwoorde sluit baie goed op mekaar aan. So nee, hy is beslis nie self gemotiveerd om hard te leer nie. Hy dink hy is, maar hy is definitief nie, want anders sou hy al geleer het. Nou, dis jou motivering. Goed. Daar het ons 'n uur en 'n half gevat om deur hierdie te kom. So ek gaan nou, as dit reg is met julle en julle juffrouens, gaan ek julle 5 minute breek gee. Miskien moet ek dit 10 minute breek maak. Nee, dis te lank. 5 minute. So 5 minute, dan gaan ons met ons opsomming. Ons opsomming gaan baie vinniger gaan, want ek wil baie graag na die visuele werk toe ook gaan. So ek gee dit is nou, ek net gaan kyk. Dis 13:24. As ons julle hoef nou net opstaan, bene strek en so en dan begin ons dadelik 13:30, dan gaan ons met ons opsomming aan. So ons is ek weer by julle 13:30. Dames en here, ons 5 minute bene rek sessie is nou verby. Ons vra dat u en u leerders asseblief weer u sitplekke inneem sodat ons kan voortgaan met die opsomming en ek gee dan oor aan Juffrou Nadee. Juffrou Nadee, onthou net om jou mikrofoon te unmute. Daar is hy, waar is ek nou terug? Reg, welkom terug na julle benerek sessie. So, kom ons kyk na die opsomming. Dit is my die wonderlikste
iets die opsomming. Ek geniet die opsomming verskriklik baie en ek sê vir my eie kinders ook, my skoolkinders, dat die opsomming is die maklikste manier om 10 uit 10 te kry. En daai 10 uit 10 maak regtig vir 'n verskriklike groot verskil as jy byvoorbeeld by jou taal gesukkel het, dan maak daai 10 uit 10, daai 10 uit 10, jou opsomming se 10 uit 10 maak die verskil van want een van my kinders het, ek weet nie hoe op aarde, sy het gesukkel met hierdie September maand opsomming. Ek dink sy het vanself moeiliker gaan maak as wat het is, sy het gedink is moeiliker, en twee het sy eintlik heel, om glad nie goed geskryf op opsomming, sy het nie met werkwoorde begin nie, en sy het stellings gemaak, so sy het nie wenke gegee nie. En as iemand 'n stelling maak, wanneer dit 'n wenk moet wees, dan dit maak is ook hoe mens soek vir punte nie, daar is nie, want jy kan dit nie reg merk nie. Nou, die feit dat sy so gesukkel het met haar opsomming, het gemaak dat sy haar 80% van haar vraestel gemis het, en dat sy in die laaste 70 gekry het, nou, dit is so erg, ek dink 75 of iets gekry het van haar vraestel. So dit maak regtig waar 'n baie groot verskil, want ek weet, as sy soos wat sy altyd 10 uit 10 gekry het van opsomming, dan sou sy definitief haar 80 gekry het. Maar, die goeie nuus is, dit is goed dat dit nou gebeur het, want dis nou daarom eers September, en dit is definitief nie iets wat nou weer gaan gebeur in Desember of in November nie, want sy gaan nou baie bewus wees daarvan. So, dis ook om ek sê die opsomming, as jy die opsomming reg verstaan, is dit so 'n wonderlike iets om regtig jou punte mee op te stoot en goed te vaar. Nou, wat julle nou voor julle sien, en julle weet dit al, want ons het dit al behandel, maar dit is so belangrik, dat ek voel, mens moet weer daaroor gesels, want toe ek en juffrou Redelinghuis ook gesels het, het ek vir haar gevra, haar kinders dalk miskien foute gemaak het in die opsomming en so, en dit sou ek gesê, maar ook net die ding van om nie met werkwoorde te begin het, en met ander woorde meer 'n stelling te maak, as om 'n wenk of 'n instruksie te gee. En dit is verskriklik belangrik, en daarom gaan ons weer 'n keer deur die opsomming gaan. So julle weet nou al van die losmetode. Die losmetode beteken lees alles. Dit beteken nie net lees 'n stukkie nie, dit beteken lees alles. En jy begin deur jou opdrag te lees. Nou, ek wil hê julle moet asseblief, want julle het dit mos nou voor julle, in julle werkspakkies, het julle, ek gaan dit sommer so aan die hand van hierdie goed wat ek vir jou hierso wys, hierdie inligting saam met jou opsomming wat jy voor jou het. So, wat beteken lees alles? Dit beteken jy gaan nou sien, dis nou die vraag, jou opsomming vraag, en jy gaan sê, lees die onderstaande teks, dis die leesstuk, nou keurig deur, beteken ordentlik deur, en maak 'n opsomming van 7 idees, om selfvertroue terug te ploeg in jou lewe. Nou het jy dit gelees, nou weet jy, dit is wat van jou verwag word, om te gaan skryf. Maar jy weet nog niks verder nie, want jy het nog glad nie jou stuk gelees nie. Na? Maar jy moet alles lees, nou het jy dit gelees. Nou kom ons terug na wat ek vir julle wys. Nou kyk jy, jou opdrag kon gewees het som 7 wenke, of redes, of nadele, of voordele, of geleenthede, of maniere, of gevare, of hier staan nie eers idees nie, maar hierso staan idees, jy kan idees vir jouself byskryf, idees op. So, gaan kyk 'n bietjie, as jy gaan kyk na hierdie, as jy sê wenke, ek sê vir my kinders, skryf vir jouself neer, wenke, ek het nou ook vir jou gesê, as jy in die nag wakker word van 'n nagmerrie en jy hoor, wenke is gelyk aan werkwoorde, dan onthou jy my sin en my stem in jou ore, onthou dit, wenke is gelyk aan werkwoorde, want die opsomming is om instruksies te gee. Dit is, ek het vir julle dit verduidelik in Junie, dit is soos 'n resep. Nou, juffrou Redelinghuis is verskriklik lief vir bak, sy maak die heerlikste koeke, en sy is lief daarvoor om te bak en te bruin, baie lekker kos te maak. So, sy sal ook baie goed verstaan, en vir julle baie mooi kan verduidelik van resepte. Jy het 'n resep, en jy volg jou resep, en wanneer jy 'n resep lees in 'n resepteboek, dan is dit, as jy 'n koek wil bak, breek die eiers,
meng die meel, gooi water by, roer sout in, gooi alles in 'n pan, sit dit in die oond, bak vir 15 minute. Sien julle? Dis instruksies. Dit sê vir jou hoe, en elke liewe instruksie het met 'n werkwoord begin. So dit is wat jy vir jouself moet gaan afvra. Jy moet vir jouself vra, as jy jou opsomming skryf, en jy die eerste punt neergeskryf, moet jy vir jouself, as jy dit lees, moet jy vir in jou beplanning gaan vra, wat het ek hier geskryf? Het ek hier vir iemand gesê hoe om iets te doen? Of het ek 'n stelling gemaak? Byvoorbeeld, as ons die koek, as ons die, vat liever die fietsry in, ek is nie so goed met koekbak, kom ons vat liever die fietsry in. As jy 7 wenke vir veilige fietsry, hoe om veilig fiets te ry, en jy het gesê, dit is nodig om veilig te wees wanneer jy fiets ry. Het jy nou 'n wenk gegee? Het jy vir iemand gesê hoe hulle iets moet doen, of het jy 'n stelling gemaak? Want as jy gesê het, ry altyd aan die linkerkant van die pad om veilig te wees, dan weet jy, jy het 'n wenk gegee, want jy het met 'n werkwoord begin. So, dis wat jy elke keer vir jou gaan vra. Wanneer ons by nadele kom, nadele en voordele, dan gaan jy agterkom, ons het daaroor gepraat, dan is dit nie nodig om met 'n werkwoord te begin nie. Ons het gepraat oor koffie, dit was ons vorige ene, oor koffie, die voordele van koffie. Dan is dit nie nodig om met 'n werkwoord te begin nie. En ek wil nou nie vandag vir jou sê, dit is amper altyd begin jy met 'n werkwoord nie. Want ons kan nie van daai veronderstelling, ons kan nie aanvaar, aan die einde van die jaar, gaan hulle vir ons sê, dis 'n wenk nie, of hulle gaan vir jou sê, dis maniere of idees of wat ook al nie. Jy moet gaan lees wat hulle vir jou sê, wat jy moet doen. En as dit vir jou lyk soos instruksies of 'n wenk, en jy moet vir iemand vertel hoe om iets te doen, dan moet jy onthou, wenke is gelyk aan werkwoorde. Dan, so, nou kom ons gaan terug na wat julle voor julle het. Julle het nou daar, so wat jy moet gaan maak is jy moet 7 idees om selfvertroue terug te ploeg in jou lewe. Nou ons praat van implikasies, né? Hoe impliseer, wat word geïmpliseer? Wat word geïmpliseer as jy idees nodig het om selfvertroue terug te ploeg in jou lewe? Dit beteken dit impliseer. Sien jy hoe wonderlik is hierdie taal, né? Hoe wonderlik is Afrikaans. Jy hoef nie net een ding op 'n slag te leer nie. Alles wat ons leer kan ons na al die fasette, al die gedeeltes van die Afrikaans toe vat, want hier het ons nou weer die woord impliseer. Want wat impliseer dit as dit sê 7 idees om selfvertroue terug te ploeg in jou lewe? Daai stelling impliseer dat jy jou selfvertroue verloor het. Dalk het jy jou selfvertroue verloor, om watter rede ook al. Miskien het jy hierdie eksamen geskryf en jy voel jy het jou selfvertroue 'n bietjie verloor. So, jy gaan nou 7 idees neerskryf, hoe om jou selfvertroue weer terug te kry. Reg, en dan gaan lees jy. Jy sien, jy weet het nou al, maar jy lees het weer 'n keer om seker te maak. Jou opsomming moet in jou eie woorde in volsinne aangebied word. Wat is 'n volsin? Daar's 'n werkwoord in. En dit mag nie meer as 90 woorde beslaan nie. Een samehangende paragraaf, met ander woorde 'n sinvolle paragraaf, nie puntsgewys nie, moet asseblief nie 'n titel skryf bo-aan nie. Steeds was daar van my kinders, ek verstaan dit mos nou 'n bietjie beter, want in die Engels vra hulle van julle om 'n opskrif te skryf of 'n titel te skryf, nie by Afrikaans nie. Jy kan net begin en jy kan jou 7 idees neerskryf in paragraaf vorm. En dan dui die getal woorde aan wat jy vir die opsomming gebruik het. So jy weet, jy hoef nie bang te wees nie, moenie jok oor jou hoeveelheid woorde nie. Jy weet dat as jou laaste punt by 90 was, by die derde woord kan jy aanskryf, as jy kan nog 2 punte in die laaste sin skryf, as jy en gebruik en jy skryf 'n lekker lang sin, dan maak dit nie saak as dit 110 is nie, ons moet hom klaarmerk tot dan, as jy dit op daai manier doen. Reg? Mag jou opsomming korter wees as 90 woorde? Natuurlik mag hy, solank jou opsomming die 7 punte het wat hy moet hê, solank jy nie telegram-styl
gebruik nie. Met ander woorde, jy skryf nie, jy los werkwoorde uit en so nie. Jy moet nog steeds 'n ordentlike vol sin skryf, dan kan hy korter geskryf wees, dan kan dit minder woorde wees. Reg, so, en dan gaan ons so op, hierso wat ek vir julle hier het. Goed, dan sê hulle, die stuk wat jy nou gaan lees, onderstreep en pot die belangrike inligting in die paragrawe. Dit werk regtig. Gaan lees die stuk deur, onderstreep wat belangrik is, want jy weet mos nou, jy is op soek na 7 idees om selfvertroue terug te ploeg in jou lewe. Dan onderstreep jy dit. En dan, ons, ek het al hierdie, het ek nou klaar vir jou, het ek gesê, en dan, wat ook belangrik is, wanneer mense opsomming skryf, is om nie met om te, met die infinitief te begin nie, maar jy begin af om ons maar eindelijk met 'n werkwoord, indien jy sukkel om 'n volsin te skryf, begin met die voornaamwoord soos, jy moet, of hy moet, of wat ook al, reg? Of Jan moet, dat jy kan het so ook, dan begin afhangend van die tekst, en dan ook dan woorde, jy kan byvoorbeeld, in plaas om te skryf, elke dag, dan kan jy skryf daagliks, of elke aand, dan kan jy skryf saans, as jy een woord vir baie woorde, as jy nou sou wou, woorde korter wou geskryf het. Direkte aanhalings by die opsomming, jy kan een woord van 'n direkte aanhaling uit die tekst verander, dan is dit nie meer 'n direkte aanhaling nie. Met ander woorde, jy kan omtrent daai sin net so gaan oorskryf, as jy net een woord verander, soos jy verander in die aand, of in die aande na saans, dan het jy dit mos verander. Dan is dit mos nie meer precies oorgeskryf nie, dan mag jy jou sin net so gebruik. Wees slim, ruil net woorde om, maar dit moet nog steeds sin maak, ne? Jy kan nou nie woorde gaan omruil en dan maak jou sin, gaat nie meer sin nie, so dit moet sin maak. Wees slim, ruil net woorde om, of laat van die woorde weg, dan is dit nie meer aanhaling nie. So jy hoef nie, dit is wat een van my kinders ook gedoen, dat ek verstaan nie hoekom het sy het vanself so moeilik gemaakt nie. Sy het gegaan en sy het eindelijk haar stuk gelees en het herskryf, heeltemal met ander woorde. Sy het so herskryf dat ek amper nie die paragraaf herken het nie. Dis glad nie wat jy moet doen nie. Jy kan letterlik dit gebruik wat hier vir jou gegee is. Jy moet net probeer om 'n woord of twee te verander of 'n synoniem te gebruik, dan gaan jy heeltemal op die regte pad wees. Pas net op, dit is nou hier so vir telegram stijl, pas net op om nie die lidwoorde en voorsetsels weg te laat nie, dan is dit telegram stijl. Goed, hier is ons nou by die 7 idees, wat jy moet neerskryf om selfvertroue terug te ploeg in jou lewe. Kom ons kyk. Ons opskrif is, weer eens, want daar ons is besig nog steeds maar met leesbegrip. Dit wat jy lees, moet jy verstaan. So ek dink is belangrik, is verskriklik belangrik, dat jy moet verstaan wat jy lees, wanneer jy jou tekst lees by jou opsomming. Effektiewe maniere om jou selfvertroue terug te kry. Sien, die implikasie in die opdrag was, dat jy jou selfvertroue verloor het. En hier is 'n bewys daarvan, jy het definitief jou selfvertroue verloor, want hulle sê, effektiewe maniere om jou selfvertroue terug te kry. So jy weet, jy is nou op die regte spoor. Wat beteken effektiewe maniere? Goeie maniere. Maniere wat gaan werk vir jou om jou selfvertroue, wat jy verloor het om een of ander rede ook al terug te kry. Kom ons lees ons stukkie saam. En dan terwyl ons lees, dan wanneer ek by die gedeelte kom wat jy dink, en begin om vir ons te vertel hoe om ons selfvertroue terug te kry, dan maak jy vir jouself 'n merkie op jou papier. Want onthou jy dat ons die koffie enig gedoen het in Junie, toe het ons omtrent, ek weet nie, ek kan nie onthou hoeveel paragrawe gelees nie, en toe kom ons uiteindelik, daar is ons so aan die einde, toe kom ons by die voordele van koffie. Klein paragrawe met die voordele van koffie. Die res was alles net inligting geweest, maar dit was nie die voordele van koffie nie. So as jy nie lees nie, en jy val net weg en begin punte neer te skryf, dan gaan jy nie die regte punte neerskryf nie. So dit is belangrik om hierdie te lees. Die lewe kan soms teleurstellings oor ons pad bring, wat ons eintlik kan laat met 'n gevoel van onsekerheid oor onsself. Hier is 'n paar idees om selfvertroue terug te ploeg in jou lewe. Goed, nou klink hierdie sin vir ons, klink vir my so, of die volgende sin, of dit dadelik vir my gaan, 'n punt gaan wees wat ek moet neerskryf.
vir 'n punt om te sê om my selfvertroue terug te kry. Maar moet nog niks skryf nie, want lees eers verder. Jy gaan nooit selfvertroue bou deur jouself voortdurend as vet, lui, dom, lomp en hopeloos te beskou nie. Sien, so as jy nou net weggeval het en daai gaan neerskryf, dan het jy nie by die belangrikheid, die kruks, die belangrikheid van die paragraaf uitgekom nie. Let op jou negatiewe gedagtes en verruil eerder 'n negatiewe lewensuitkyk vir 'n positiewe een. 'N mens is uiteindelik wat jy is. So, wat sê dit vir ons? Jy gaan dan vir jouself skryf. Want omdat jy wil 'n idee gee hoe om jou selfvertroue terug te kry. So, hoe gaan jy dit bevoord? Jy gaan byvoorbeeld sê, dink positief en verruil jou negatiewe gedagtes vir positiewe gedagtes. Of jy gaan sê, moenie negatief dink nie. Dink positief en verruil jou negatiewe gedagtes vir positiewe gedagtes. So dis jou eerste een. Maar ek wil eintlik hê julle moet hom self skryf. So ek gaan nou nie te veel praat tussenin nie. Kom ons gaan na die volgende een. Praat elke oggend met jouself in die spieël. Vertel jouself hoe bekwaam, georganiseerd, intelligent, uniek en aantreklik jy is. En kort voor lank sal hierdie positiewe selfspraak veroorsaak dat jy die lewe sommer baie rooskleuriger ervaar. Ons gaan net gou terug. Ek wil gou kyk na die vorige ene. Jy gaan nooit selfvertroue bou deur jouself voortdurend as vet, lui, dom, lomp en hopeloos te beskou nie. Hoe kan daar's een woord nou wat ons kan gebruik om al daai op te som? Ons kan sê jy gaan nooit selfvertroue bou deur jouself altyd af te kraak nie. Nou, so al daai kan saam gaan vir af te kraak nie. En dan kan jy sê kyk na negatiewe gedagtes, verruil dit eerder vir positiewe gedagtes. Dan die tweede ene. So dit was die eerste punt, die tweede punt. Praat elke oggend met jouself in die spieël. Vertel jouself hoe bekwaam, georganiseerd, intelligent, uniek en aantreklik jy is en kort voor lank, binnekort. Jy kan daai kort voor lank kan nie vervang met binnekort, sal hierdie positiewe selfspraak veroorsaak dat jy die lewe sommer baie rooskleuriger ervaar. Wat beteken rooskleuriger? Mooier, positiewer sal ervaar. Jy kan byvoorbeeld, nou hierdie is 'n baie lekker een, 'n maklike punt. Jy kan byvoorbeeld vir jouself gaan sê, kyk elke oggend vir jouself in die spieël. Praat met jouself en vertel vir jouself hoe oulik is jy? Hoe slim is jy? Of jy kan net sê hoe slim is jy? Ek dink is belangrik by hierdie punt dat jy sal sê, kyk vir jouself in die spieël, gesels met jouself en vertel vir jouself hoe uniek of hoe spesiaal is jy? Dan het jy daai punt het jy klaar gemaak. Maar ek dink is belangrik dat die spieël dalk daar moet wees. Dan almal het 'n rolmodel wat hulle kan respekteer en bewonder. Wanneer jy nie genoeg vertroue in jou eie besluitneming vermoë het nie, dink aan die rolmodel en stel jou voor wat hy of sy in daardie situasie, daar staan hy of sy nie, ek het dan sommer net self ingesit, maar ek sê dit vir jou in want jou rolmodel is dalk 'n sy. So jy kan in jou kop dan jou eie rolmodel aandink in daardie situasie sou doen. Moenie ontmoedig word deur foute en probleme nie. Goed, so dan sou ons gesê het, dink aan jou in hierdie paragraaf is daar twee punte. Stem julle saam? Die eerste een is jou rolmodel. So jou daai punt sou gewees het, die derde punt sou gewees het, dink aan jou rolmodel wanneer jy nie genoeg vertrou in jou eie besluitnemingsvermoëns het nie. Of jy kan net sê, dink aan jou rolmodel, want dan sal dit jou besluit, dan sal dit jou help om jou besluit te neem. Dan is dit heeltemal reg. So dis jou eerste een is jou rolmodel. En dan die volgende punt is, moenie ontmoedig word deur foute en probleme nie. Beskou hierdie foute eerder as geleenthede om jou durf en moed te bewys. Beskou foute as 'n goeie leerskool. Onthou dat probleme altyd kleiner lyk wanneer dit eers opgelos is. So wat dit is jou volgende punt. Dan gaan jy vir jouself sê, beskou foute
as 'n leerskool en geleenthede om jou moed en durf te bewys en moenie daardeur ontmoedig word. Jy kan dood eenvoudig by hierdie punt sê leer uit jou foute uit. Dan sal dit ook reg wees. Leer uit jou foute uit. Moenie dat jou foute jou laat sleg voel en jy voel jy kan nie meer probeer nie. Reg. So leer uit jou foute uit. Dan die volgende een, mense met selfvertroue glimlag altyd en lag uitbundig. Lag is boonop 'n goeie medisyne omdat dit endorfine vrystel wat jou laat goed voel. 'N Glimlag is nie net aansteeklik nie, maar voordat jy weet, voel jy ook vrolik en sien jy kans om take maklik aan te pak. So kry jy maklik die swaar kry met lekker kry klaar. Wat 'n lieflike idiome is hierdie nie, né? So kry jy maklik die swaar kry met lekker kry klaar. En weet julle hierdie hele paragraaf, waar gaan hierdie hele paragraaf? Dit gaan oor glimlag en lag, want dit laat jou goed voel. So jy kan skryf jou 1, 2, 3, 4, jou vyfde punt kan wees, glimlag altyd en lag hard. En daar is jou punt. Jy het begin, glimlag is 'n werkwoord, jy het daarmee begin en daar het jy hom klaar geskryf in jou paragraaf. Dan, omring jou met mense wat jou selfvertroue aanhelp. Jou vir klein gunsties bedank, met ander woorde positiewe mense. Mense wat vir jou omgee, jou met jou prestasies gelukwens en bly is oor jou sukses. Boonop moet jy, en dit is baie belangrik, onthou. Jy mag dalk wonderlik wees, maar jy is nie perfek nie. En daarom moet jy dit aanvaar. Want dit staan hier nie, ek sê nou vir jou, dit is nie nodig om perfek te wees. Jy hoef nie perfek te wees nie. En jy moet aanvaar dat jy nie perfek is nie. Ons maak foute. Maar jy is nie perfek nie. Daarom moet jy dit aanvaar. Volgende keer sal jy beter doen. Die lewe is te kort om oor jou foute te top. Wat beteken dit om te top, te bekommer? Die lewe is te kort om jou oor jou foute te bekommer of te top. Op hierdie manier sal jy minder spyt wees en baie twyfel in die kiem smoor. Wat beteken dit om twyfel in die kiem te smoor? Nog voordat jy kan begin twyfel, dan dink jy nie eers meer daaraan nie. Want jy onthou, jy hoef nie perfek te wees nie. Reg? So, daar het ons twee punte, en ons laaste twee punte, 6 en 7. Omring jou met mense wat jou selfvertroue aanhelp, mense wat goed is vir jou, wat vir jou dankie sê vir gunsties wat jy vir hulle doen, en dan mense wat ook, en dan selfde kan jy ook sê, omring jou met mense wat jou selfvertroue aanhelp, en wat ook bly is vir jou sukses. En dan jou laaste punt, aanvaar, dis mos 'n werkwoord, dat jy nie perfek is nie. Aanvaar dat jy nie perfek is nie. En daar het jy jou, dis 'n baie lekker opsomming hierdie. Die punte is redelik duidelik, jy kan dit duidelik sien, jy kan dit baie maklik met werkwoorde kan jy dit skryf. Ek wys nou vir julle hierso, ek het al gesê ek wil julle meer doen, maar ons tyd is baie beperk, so ek sou sê, om in julle beste belang op te tree, as julle weer eens, as jy kan, neem hierdie af, of julle, as die onderwysers dit ook wil afneem, dan kan jy dit afneem, en jy kan dit sien, dit is wat ek nou vir julle gegee het, en ek gaan hom net so opskuif, dit is die laaste een so, wat ek nou vir julle gelees het, en dan, hier is hy, hoe hy in paragraaf vorm lyk. Finale opsomming. So, hy kan dan so klink as jy met jou paragraaf, en dis maar 9, kyk gou na die woorde, na, dis 69 woorde. Dink positief. As jy nou hierdie afneem ook, jy kan as jy wil, en jy kan vinnig skryf, kan jy vinnig afskryf ook. En dan wat jy doen, is jy gaan, en jy gebruik 'n neonmerker, of jy gebruik 'n potlood of 'n pen, dan omsirkel jy elke keer, of onderstreep, elke keer die werkwoord waarmee die sin begin. Dink positief en verruil jou negatiewe gedagtes vir positiewes. Of vir positiewe gedagtes. Beoefen positiewe selfspraak wanneer jy in die spieël kyk. Dink aan jou rolmodel wanneer jy nie genoeg vertroue in jou eie besluitnemingsvermoë het nie. Moenie deur foute ontmoedig word nie. Glimlag altyd en lag hard. Omring jou met mense wat jou selfvertroue aanhelp, jou vir gunsties bedank en bly is oor jou sukses. Aanvaar dat jy nie perfek is nie.
Sien julle wat 'n wonderlike opsomming is hierdie? Dit klink baie soos die stuk wat ons gelees het. En daar is hier en daar woorde en woordorde verander, maar dit is basies dieselfde. Dit is nou net letterlik korter geskryf. En jy het aan alles voldoen wat jy moes. Jy is binne die woordtaal, jy het met werkwoorde begin, jy het volsinne gebruik en is 'n sinvolle paragraaf wat jy geskryf het. Reg. Dan is ons klaar met ons opsomming. Kinders, ek is seker, julle gaan fantastiese opsom. Ek dink julle het seker in September, het dit al klaar baie beter gegaan met die opsommings. En ek is seker julle gaan in November maand, gaan julle so goed doen. Onthou gebruik hierdie wonderlike leermateriaal wat julle het. Gaan kyk daarna, gaan maak weer seker, gemaak seker dat wanneer jy 'n opsomming kry, dat jy jou opdrag verstaan. Dis verskriklik belangrik dat jy jou opdrag gaan verstaan. Maar ek glo dit gaan baie goed gaan met julle opsommings. Reg. Dan gaan ons nou, ek wil hier in julle boekies met julle blaai. Ons gaan eers die gedigte en so los. Ek wil julle moet gaan na die visuele of na die advertensies toe. Ek gaan dit gou so intoe. Bietjie baie gaan plaai, maar gaan nou uitkom. Nou sê, hier soos ek by die advertensie. Daar sê. Advertensies, kom ons kyk gaan na ons advertensies. Nou, ons het... In ons vorige, toe ons met mekaar gekom het, het ons gepraat oor die advertensie waarmee hulle gesukkel het. Ek glo dit het in hierdie eksamen heel wat beter gegaan. Advertensies, dit is altyd belangrik om te onthou waar gaan advertensie. Wat is die doel van advertensie? Die hele ABBA beginsel, ne? Hoekom word advertensies gemaak? Advertensies word gemaak om jou te oortuig, om iets te koop of... op my vakansie toe te gaan waarin jy glad nie eers gedink het nie, maar hulle oortuig jou daarvan. Reg? So iets word aan jou verkoop. Dit is die funksie van 'n advertensie. Nou, eksamenvaardigheid sê hulle vir ons hierso, jy moet sinvolle, volledige feitelike antwoorde formuleer. Jy moet ook kan sê hoekom jy dink iets is geslaagd of nie. En dan daar gaan sommer so hierdie is baie belangrik. Neem die totale advertensie in ag, voordat jy die vraag begin beantwoord. Dit is verskriklik belangrik. Dit is soos, precies soos 'n spotprent. Jy kan nie net wegval met die vraag by 'n spotprent en begin beantwoord nie. Jy moet eers na die hele spotprent gaan kyk. Jy moet gaan kyk, wat het hulle probeer sê? Dit is dieselfde met 'n advertensie. Wat probeer hierdie advertensie sê? Sê dit vir ons dat, wat ook al, dit is belangrik. Dit is baie belangrik dat jy moet weet wat wil die advertensie vir ons sê. En daarom moet jy eers ordentlik daarna kyk. So kom ons kyk na hierdie advertensie wat jylle voor jylle het. Jylle gaan sien, daar is 'n A, so, en dan is daar 1, 2, 3, 4, 5, en dan die reels. Die reels is genommer. Dit is vir jou belangrik so dat jy die vraag baie goed kan verstaan. Dan het ons, wat sien ons? Dit is altyd my so lekker, ek ken nou hierdie advertensie, maar ek is al mal daaroor om die advertensie saam met my kinders te ontleed, sonder dat ek die advertensie self eers gesien het, want dan kom ons saam af op dinge wat ons nie eers geweet het, is daar nie. Maar wat sien ons hier? Ons sien hierdie man, hy lyk baie bly. Hoe weet ons hy is baie bly? Ons weet hy lyk baie bly, wat is die visuele bewyse? Sy mond is groot oop, sy oë is groot oopgetrek, sy wenkbraue staan in die lig, hy lyk regtig bly, ons kan dit sien as gevolg daarvan, hy hou een of ander iets in sy hand wat hy drink, dit kan dalk 'n bier wees, maar ons weet nie, hy drink iets in sy, wat hy in sy hand het om te drink, hy hou 'n visstok vas, hy het 'n hoekie op sy kop, en hy het informele klere aan wat vir ons lyk asof hy buiten die natuur gaan wees. Dis wat ons sien voordat ons nog enigiets anderster gelees het. En dan begin ons, dan sien ons, yes like.
en ons sien die uitroepteken. So die uitroepteken is vir, om vir ons te beklemtoon die yes like. En as mense sê yes like, dis 'n uitroep, dit kan wees 'n positiewe uitroep, dit kan 'n negatiewe uitroep wees. In hierdie geval as ons nou kyk na sy gesig, is dit 'n positiewe uitroep. Yes like. Om nie te travel gedurende vakansie nie, is soos Frikkie sonder sy kakies. En daar het ons al weer die alliterasie van die S-klank, né? Kom nou oom, ons weet hoe hard jy werk en dat jy 'n breek nodig het. Ek seker die uitsig van jou stoep af moet vervelig raak. Ons het 'n paar uitstekende windskopies vir jou wat lekker by die see is. Kom ons gaan. Besoek lula.com vir die mees bekostigbare familiepakkette van Johannesburg na Durban vanaf slegs R498. Spog met daai falie tan en dan kulula.com. Nou, kom ons gaan kyk na, ons weet nou, hierdie het te doen met vakansie. Na? Ons het hierdie advertensie te doen met vakansie. Nou kan jy jou vraag, kan jy nou voor jou hou. En dan kan jy gaan kyk, want die vraag gaan ons nou baie lei. Watter gevoelswaarde word deur die tussenwerpsel in reël 1? Gevoelswaarde is emosie. In reël 1 oorgedra, onthou julle, yes like. So, watse gevoel dra dit oor? Ek het mos vir jou gesê, kan positief of negatief wees. In hierdie geval, sou ons gesê, verbasing, opgewondenheid. Hoe sal dit verbasing wees? Want verbasing wees, want hy kan nie glo. Hy kan nie hierdie goeie aanbod, kan hy nie glo nie. So dit kan wees verbasing en dit kan opgewondenheid wees, want hy is opgewonde hieroor. Reg? So dit is gevoel, dit is 'n gevoelswoord. Yes like. En dan, baie belangrik, altyd, wie is die teikenmark van hierdie advertensie? Dan moet jy ons nou gaan verstaan, wat beteken teikenmark? Teikenmark is, dit is die leser, met ander woorde, vir wie is hierdie advertensie geskryf? Nou goed, nou is die antwoord, maar wacht, ek voordat jy die antwoord sien, wie dink jylle, terwyl jylle daar by mekaar sit, wie dink jylle is die teikenmark? Ons kan sê, mense wat wil gaan vakansie hou, maar ons gaan meer spesifiek moet wees, want hierdie advertensie is baie, baie spesifiek. As jy net gaan sê vir iemand wat wil vakantie hou, gaan jou antwoord nie reg wees nie. Hoekom nie? Want hier staan, want hierdie aanbieding van kulula.com is nie net vir enige iemand wat wil gaan vakantie hou nie. Want hierdie vlugte is van Johannesburg na Durban. So met ander woorde, jy moet in Johannesburg wees, of in Gauteng wees, om van hierdie aanbod te gebruik te kan maak, en dan gaan dit jou R498 kos. Na? So, wat kan ons dan daaruit aflei as sê, ek kan hierdie falie tan, ek weet nie of julle gaan weet wat dit beteken nie, maar spog met daai falie tan. Nou, Gauteng was vroeër jare, was Gauteng, nie Gauteng genoem nie, dit was Transvaal. Dit was die Gauteng se naam gewees. En dis waar falie vandaan kom. Jy was, die mense wat in die Kaap bly, het altyd gesê die falies kom hier aan, want hulle kom hou heeltyd vakansie in die Kaap. Na, so, dis waar die woord falie vandaan kom. Spog met die falie tan. Met ander woorde, hulle sê, en wat dit ook kan beteken is, jy is nou in Johannesburg of Pretoria of Gauteng, nou gaan jy see toe, Durban toe, en dan was jy nie eindelijk in die son gewees nie, want jy het heeltyd gewerk en jy is nie by die see nie, en dan gaan jy maar bykie gaan tan, daar aan die kant in Durban. So, nou dat ons weet, daar is baie spesifieke teikenmark, dan gaan jy af en dan kyk ons na ons antwoord. Wie is die teikenmark van hierdie advertensie? Gautengse families of gesinne wat in Durban wil vakansie hou. So met ander woorde, jy kan in die Kaap wees, maar jy gaan dan eerst in Gauteng moet uitkom, want die vlug is van Johannesburg na Durban. So dan het jy 'n spesifieke antwoord gegee. Dan jou volgende vraag. Lewer kommentaar op die Engelse woorde in die advertensie. So waar is die Engelse woorde? Travel is 'n Engelse woord.
Kom ons kyk of daar nog is. Kom ons kyk dat ons, so met ander woorde, as ons kommentaar lewe, met ander woorde, dink jy, want toe jy dit gelees het, het jy seker by jouself gedink, "Sjoe, hier is die Afrikaanse toets, maar hoekom is daar dan hoekom is daar dan Engelse woorde in?" So jy moet nou gaan sê, dink jy hierdie Engelse woorde as jy 'n kommentaar moet lewe, is dit gepas of is dit nie gepas nie? En dan lyk jou antwoord so. Die Engelse woorde word alledaags, met ander woorde elke dag, deur gewone mense gebruik en dit help om die advertensie meer informeel te maak. So met ander woorde, ja, jy dink dit is gepas. Die Engelse woorde hierin is gepas, want dit is hoe die gewone mense praat. Na? So travel in die geval is gepas en dit werk, want dit is hoe die gewone mense praat en dit maak die advertensie definitief ook meer informeel, want dit is mos nou vakansie, so informeel pas by die vakansie. Dan, hoe help die foto by A, ons het mos die foto eerste gekyk, om die boodskap van die advertensie te ondersteun? So jy gaan vir jouself moet vra, wat is die boodskap van die advertensie? Wat is die boodskap van hierdie advertensie? Die boodskap van die advertensie is, jy wil gaan, kom ons kyk. Die foto, kom ons kyk eens hoe antwoord hulle. Die foto van die man in 'n kakie kortbroek met 'n visstok in een hand en 'n bier, hulle sê dis 'n bier, in die ander, versterk die boodskap dat die teikenleser kan ontspan as hy of sy die Kalula aanbod aanvaar. Met ander woorde, ja, dit is reg, dan beskryf jy dit. Jy skryf neer die foto van die man in die kakie kortbroek met 'n visstok in een hand en 'n bier in die ander, versterk die boodskap dat die teikenleser kan ontspan, kan gaan vakansie hou, kan gaan rus, as hy die Kalula aanbod wel aanvaar. So dit tel 2 punte. So jy moet beide noem die visual wat jy sien, en hoekom jy dink dit is gepas by die boodskap. Dan, die woorde mees bekostigbare familiepakkette is 'n voorbeeld van partydigheid. So dis nie gevoelstaal nie, dit is partydigheid, dis ook nie diskriminasie of stereotipering nie. Hoekom is dit partydigheid? Want as hulle vir jou sê in hierdie advertensie, sê hulle vir jou, kom ons gaan, besoek Lula.com vir die mees bekostigbare familiepakkette. Hulle sê dis die mees bekostigbare, maar hulle het nie gegaan en vir ons die ander lugrederye se pryse hier neergeskryf nie, né? So hulle sê, hoekom is dit partydig? Want om partydig te wees is om kant te kies vir dit wat vir jou belangrik is, né? So hulle kies vir hulle self kant hierso. Hulle is partydig vir hulle self en sê ons pakkette, Kalula se pakkette is die beste pakkette. Jy kan dit glo as jy wil, of jy kan jou eie navorsing gaan doen, dan gaan jy miskien agterkom iemand anders sin is ook bekostigbaar, maar hulle sê hulle sin is die mees bekostigbare. So dis partydigheid. Nou het julle sommer ook geleer van partydigheid. Weer 'n keer net onthou daarvan. En wat is 1.6? Wat is die funksie van die herhalende voornaamwoorde jy en jou? Hoekom, met ander woorde, hoekom word die woorde jy en jou so baie gebruik? Want dit is jou, dis die teikenleser. Die teikenleser word direk aangespreek. Met ander woorde, wat beteken dit as jy nou realisties gaan kyk daarna? So, jy is aan die einde van die jaar amper, jy is baie, weet julle wat sal vir julle natuurlik werk, is, as jy dink, wat sal jy nou wou doen, as jy jou laaste matriekvraestel klaar geskryf het? En wat sal jy graag wil doen? So enige advertensie wat dan vir jou sal uitnooi na een of ander viering van 'n matrikulant wat klaar is en klaar geskryf het, sal definitief jou aandag trek. En as hulle dan met jou praat, as jy en jou, gaan jy daai advertensie so goed lees en so verstaan wat hulle sê. En dis presies waarop hulle aanspraak maak hierso. Die teikenleser word direk aangespreek. Dit betrek die leser direk by die advertensie, of dit kan die teikenleser spesiaal laat voel, asof daar direk met hom of haar gepraat word, of die koper voel dat hy of sy word as belangrik geag. So daar is al jou moontlike antwoorde, en dan 1.7, noem 2 advertensie tegnieke, dit kom in amper letterlik in elke advertensie vraag voor, 2 advertensie tegnieke wat gebruik word om die teikenleser tot aksie te laat oorgaan. Wat is, wat, en dan moet jy gaan verstaan,
En as jy nie hierdie het nie, moet jy dit neerskryf. Maar jy sal dit hê, want ons het, jy het al die hulpmiddels. Advertensie tegnieke is, maar skryf dit maar weer 'n keer vir jouself neer. Dit is oorredingstegnieke. Onthou julle wat het ek vir julle gesê in die begin? Wat is 'n advertensie? Advertensie is daarom jou te ooreed om iets te doen of iets te wil hê wat jy nie eens gedink het jy wil hê nie. Reg? So dit is oorredingstegnieke. Wat is dit? Gevoelstaal, oorredende taal, manipulerende taal. Wat is 'n voorbeeld van manipulerende taal? Almal gaan met vakansie. Dis manipulerend. Jy is die enigste een wat nie met vakansie gaan nie. So manipulerende taal. Partydigheid, ons het nou gesê wat is partydigheid? Ouderdom diskriminasie, seksisme, stereotipering, vooroordeel. OK, so dit is oorredingstegnieke. Wat is nog advertensietegnieke? Statistiek, klankeffekte en beskrywende woorde. Hierdie is baie belangrike inligting om te hê voordat jy 'n advertensie gaan antwoord in eksamen. So, nou wat is ons antwoord hierso? Bevelsinne, byvoorbeeld, kom ons gaan. En die uitroeptekens in reël 10 en 13 en daar's ook 'n uitroepteken mos jy in die begin by yes like, né? So dis bevelsinne, byvoorbeeld kom ons gaan en die uitroeptekens in reël 10 en 13. En dan 1.8. Is dit 'n geregverdige afleiding dat Gautengse mans in hierdie advertensie gestereotipeer word? Motiveer jou antwoord. Nou, wat hulle sê, is dit met ander woorde, kan 'n mens die afleiding maak dat Gautengse mans in hierdie advertensie gestereotipeer word en motiveer jou antwoord. Hulle beledig eintlik Gautengse mans ernstig in hierdie advertensie, as jy my vra, want, kom ons kyk eers, 'n geregverdige afleiding, dis 'n afleiding waarvoor daar 'n goeie rede is. So die antwoord is ja, hoekom? Want die advertensie dra die idee oor dat alle Gautengse mans kakie kortbroeke dra, bier drink en vis vang. Dis 'n baie stereotypiese beeld van Gautengse mans. En natuurlik kan 'n mens as jy wil, as iemand nou wil vra of jy kritiek wil lewer op die advertensie, behalwe vir daai feit dat alle mans so gestereotipeer word, kan jy ook natuurlik dit kritiseer uit die oog van dis mos nie net mans wat hulle gesinne op vakansies vat nie. Wat van vrouens wat hulle gesinne op vakansies wil vat? So mens kan, maar dis nou nie die vraagie gewees nie, maar dit is sommer net om net so 'n bietjie die stuiver in die armbeers te gooi, dat wanneer 'n mens krities dink oor sekere goed, vir my persoonlik sou hierdie nie 'n suksesvolle advertensie gewees het nie. Ek sou gevoel het, dis nie net mans wat hulle vrouens op vakansies vat nie. Ag, hulle gesinne nie. Vrouens kan ook mos hulle gesinne op vakansies vat. Reg. So, daar is ons nou klaar met die advertensie. En dan het ons nog 'n advertensie. Maar hierdie advertensie, kom ons gaan gou-gou na hom toe. Dis ook 'n baie oulike advertensie, oefening 2. Bestudeer die advertensie hieronder en beantwoord die vrae wat volg. Nou jou dit lyk so van blik na bliksem met Robertson's spices. So julle sien daarso, dis die eerste gedeelte, dis 1, deel 1, hierdie is deel 2. En hierdie is deel 3. So kom ons kyk nou na die hele advertensie. Van blik na bliksem met Robertson spices, dan sien jy 'n blikbord met kos in. En dan sien jy by deel 3, ag shame, dis moeilik om 'n student te wees. Ons verstaan. Selfs 'n arm student kan 'n bleek tuna broodjie op soos na 'n fyn proevers maal. En dan sien ons dit is verwerk uit pendoring, pend.co.za. Dan, so as jy na die advertensie kyk voordat ons na die vraag gaan kyk. Dan lyk dit aanvanklik vir jou na alwe 'n moeilike advertensie, want wat sê hulle nou eintlik? Maar as jy nou regtig mooi daarna gaan kyk, dan gaan jy sien wat jy gaan vir jouself heel eers vra. Wat word hier geadverteer? En dan sê jy vir jouself moet sê Robertson spices. Hoekom? Want dit is speserye. En dit is die speserye wat geadverteer word, maar hoe doen hulle dit? So kom ons gaan kyk hoe doen hulle dit. Hulle sê
Ag, Shane, is moeilik om 'n student te wees, ons verstaan. So hulle sê, as jy Roberts & Spices het, en al het jy nie baie geld nie, soos 'n student. So hulle veralgemeen en sê, studente, alle studente het nie baie geld nie, maar as hulle Roberts & Spices het, dan kan hulle enige eenvoudige tuna broodjie of tuna gereg kan hulle beter maak as hulle die spices het. Nou kom ons kyk. En dan natuurlik kan jy gaan kyk na die beeld van die blikbord ook. 'N blikbord word nou nie gesien as jy nou genooi word vir ete, dan gaan mense as 'n reël nou nie jou nooi en vir jou 'n blikbord gee om te eet nie. Hulle gaan meeste van die tyd vir jou glasbord gee. As jy nou gaan kamp of so, dan gaan jy dalk miskien 'n blikbord saamvat. So, dis hoekom hulle sê ook, dis op 'n blikbord om te wys dat die studente arm is of dat hulle nie genoeg geld het nie. Kom ons kyk om te bewys wat ek sê. 2.1. Watter uitwerking het die omraamde woorde in deel 1 op die leser? Van blik na blikse met Roberts & Spices. So kom ons kyk, dit trek die leser se aandag hoekom? As gevolg van die woord blikse. Want blikse is eintlik 'n kragwoord. Nou, dis 'n kragwoord. Dis presies hoekom hulle dit gebruik, want dit is 'n kragwoord en dit trek jou aandag. Dan 2.2. Waarna verwys die woord blik? Dit is 'n blikbord of 'n enamelbord, dis 'n blikbord. Nou eintlik is die denotatiewe, met ander woorde die letterlike betekenis van die van 'n blikbord. Nou dit is 'n bord wat van blik gemaak is. Terwyl blik konotatief verwys, dis wat ek vir julle gesê het, wat ek nou probeer verduidelik het. Terwyl blik konotatief na 'n eenvoudige ete of maaltyd verwys. En dan bliksem verwys dan konotatief na 'n ete of 'n maaltyd wat deur die gebruik van Roberts & Spices in 'n feesmaal omskep is. So konotatief weet ons mos dit is figuurlik. Nou, figuurlik. So die speserye is so fantasties dat dit die ete na 'n eenvoudige ete na 'n feesmaal verander. Wat se produk word geadverteer? Dis interessant, né? Ons het te praat van die Afrikaans en die Engels. Nou, dis Roberts & Spices, en dit is 'n Afrikaanse advertensie, maar hulle sê nie Roberts & Speserye nie. Dit is omdat Roberts & Spices, dit is die naam. Dit word nie Roberts & Speserye genoem nie. Dit word Roberts & Spices genoem. So, jy kan dit dan so neerskryf, want dit is die naam. En dan watter boodskap word in deel 1? Dit is die boonste gedeelte. Wat se boodskap word oorgedra? Die produk Roberts & Spices kan 'n eenvoudige, armsalige, gewone ete of 'n maaltyd in 'n feesmaal ontskep. En dan 2.5, hoe ondersteun die visuele prikkel in deel 2? Dis nou die bord, die blikbord, die boodskap van die advertensie. Die visuele prikkel wys 'n eenvoudige ete van droë tuna broodjies in 'n blikbord, 'n goedkoop bord wat in 'n feesmaal verander word deur Roberts & Spices op die broodjies te strooi. Of dit prikkel die beeld uit hoe die eenvoudige armoedige ete of kos deur die produk verbeter word. Dan 2.6, lewer kommentaar op die plasing van die visuele prikkel in deel 2. Met ander woorde, dit is hierdie. Jy moet nou kommentaar gaan lewer op hierdie visuele prikkel wat in die middel van die advertensie is. So wat dink jy daarvan? Dink jy dis geslaagd? Dink jy dit werk vir die advertensie? Die prikkel is sentraal in die middel van die advertensie geplaas om sodoende die leser se volle aandag te kry. Reg? Dis in die middel. Jy kan dit nie miskyk nie. Dit is om die leser se aandag te kry. En dan op grond waarvan is hierdie advertensie stereotiperend indien deel 3 in ag geneem word? In deel 3 word studente gestereotipeer dat hulle almal arm is en dat hulle net eenvoudige maaltye kan bekostig, want dit is nie waar nie. Alle studente is nie arm nie. Daar is van hulle wat nie is nie. Dan ja. Ek moet gaan by 2.6 nog ietsie byvoeg. Ja.
So ek voel mens kan daar ook eintlik half praat oor die feit dat dit amper lyk soos iets wat 'n chef sou voorberei. Ek dink die hoe die kos uiteengesit is wat hulle eintlik wil insinieer weer eens daai ding van die feesmaal teenoor die eenvoudige broodjie, maar nou is die broodjie nie meer so eenvoudig nie. So ek dink as 'n leier dit ook gesê het, sou dit ook reg gewees het. Ja, dit is baie waar. Dit is 'n baie goeie iets om raak te sien want dit is so behalwe vir die feit dat die bord in die middel is en want aanvanklik dit lyk presies soos dit 'n chef 'n koktail by mekaar sou sit en dit spesiaal laat lyk en so en dit beklemtoon definitief die feit dat dit nou 'n feesmaal is. Baie dankie juffrou Redlinghuis, dit is baie waar. So dit sou ook dis baie goed dat juffrou dit so raak gesien het. Jy kan dit ook byskryf. En dit is 'n baie geslaagde advertensie in daai opsig wat dit betref. Dan dink jy die gebruik van Engelse woorde in hierdie advertensie is gepas, verduidelik jou antwoord. Die Engelse woorde sluit aan by die taalgebruik van die teikengroep studente en dit maak die advertensie meer informeel. So julle moet saamstem dat die teikengroep van hierdie is definitief dis vir studente. Dit is vir studente wat die advertensie gemaak is want hulle word baie spesifiek genoem, reg. So ja, en Engelse woorde is ook om die studente, dit maak dit vir hulle meer informeel. En dan 2.9, waarom word die woorde ons verstaan in die advertensie gebruik? Waarom hulle sê mos dan ons verstaan? Ag shame, dis moeilik om 'n student te wees. Ons verstaan. Wie is die ons waarvan hulle praat? Dit is die mense wat die mense van Roberts & Spices wat die advertensie gemaak het en dit dra simpatie oor, nê? Of jy kan sê empatie oor. Hulle wil hê die leser moet verstaan, die student moet verstaan. Hulle het empatie met hulle, kry hulle jammer dat hulle nie so baie geld het om so lekker te eet nie. En hulle wil sê hulle sit hulle self in hulle skoene. En dit is hoekom hulle dit so gebruik. Reg, dan is ons klaar met ons advertensie. Nou gaan ons, wag, daar is nog een, ek is klaar, jammer julle. 2.10, watter woorde in deel 3 en deel 1 sluit direk by mekaar aan? En dit is bliksem en opsjoes, of jy kon gesê het bliksem en fynproeversmaal, en dan in 2.12, watter een van die volgende oorredingstegnieke word nie? Lees daai nie raak, dat jy hom dalk nou nie mis nie. So, met ander woorde, al hierdie ander, die enigste iets wat nie gebruik word nie, is omgekeerde woordorde, maar oordrewe gebruik van byvoeglike naamwoorde word gebruik, teenstelling word gebruik, en emotiewe woorde word ook gebruik. Daar het jy jou 14 punte. Dan strokiesprente. Oeg, ek is mal oor strokiesprente. Strokiesprente is Julle weet mos nou wat 'n strokiesprent is. So jy kyk daarna. En voordat jy enigiets anders jy verstaan of dat strokiesprente bestaan uit rampies. Ek het vir my kinders voor September eksamen het ek vir hulle gesê hulle moet baie seker maak dat hulle seker is waar is die rampies. Met ander woorde, want partykeer word, as jy nou gaan kyk na hierdie ene wat ons het, ek wil net gou vir julle wys, dan verstaan jy beter wat ek nou sê. Hierso. As jy gaan kyk hierna, dan gaan jy sien, daar's mos nou rampies, né? So jy gaan sien hierso raam 1 staan bo, raam 2 staan ook bo die rampie. Raam 3 is vir daai wat onder is. Want baie keer wanneer ons strokiesprente kry, dan gaan hulle en hulle sit die rampie, daai raam 1, gaan sit hulle onder. En dan raak kinders baie keer te mekaar. En dan gaan hulle en dan dink hulle dis die onderste ene. So maak baie seker dat jy weet waar die rampies is. Sodat jy dalk nie dink 'n vraag beantwoord uit jy dink jy beantwoord uit raam 4 en dan is dit eintlik die ene wat bo of onder hom is nie. So dis 'n praktiese reëling dat jy seker maak daarvan. Dan kom ons kyk nou gou. Wat is belangrik wanneer ons na strokiesprente kyk? Punt nommer 1 moet jy dit geniet om dit te lees. Voordat jy enige vraag gaan beantwoord of so, lees jy eers jou strokiesprent. Sodat jy kan sien wat daar aangaan. Dit is veronderstel om snaaks te wees. Dit is veronderstel om kommentaar te lewer. So jy moet die rampies met wat moet jy kan doen? Jy moet rampies met mekaar kan vergelyk. Jy moet afleidings
onthou julle, ja, ek val myself in die rede, hulle sê jy moet afleidings kan maak. Onthou julle rukkie terug het ek vir julle, toe ons begin het, het ek vir julle gesê, toe ons die leesstuk gelees het, het ek vir julle gesê, dit is belangrik om afleidings te kan maak en om goed te kan lees, moet jy kan lees, om jou woordeskat uit te brei, moet jy kan lees, maar jy kan ook jou woordeskat uitbrei deur na goeie Afrikaanse seepies te kyk en goeie Afrikaanse flieks te kyk. En goeie Afrikaanse flieks, films, maar flieks, dit is eintlik ongelooflik hoe baie 'n mens afleidings maak wanneer 'n mens fliek kyk, sonder dat jy agterkom jy maak afleidings. Ek het so 2 weke voor die skool gesluit het, het ek so 1 week het ek vir my kinders Afrikaanse flieks gewys, 'n paar goeie Afrikaanse flieks. En ons het daaroor gesels en vrae gevra, ons het die fliek gestop en dan het ek vir hulle vra, maar wat hy het dit gesê, maar wat dink julle, wat sê hy eintlik? Of daar is iets gewys, maar dit is nie gesê nie. Of, en dit is hoe mens afleidings ook, jy maak afleidings, en om dit te kan neerskryf, dit wat jy sien en die afleiding wat gemaak is. So, dit is met strookiesprente, is het baie belangrik om afleidings te kan maak, uit visuele leidrade, uit woorde wat mense sê, woorde wat hulle nie sê nie, gesigsuitdrukkings te kan interpreteer, die visuele teks kan ontleed, vertolk en evalueer, die liggaamstaal, liggaamshouding en gesigsuitdrukking van die karakters, om dit te kan verstaan en om dit te kan beskryf. Jy kan nie net sê, hy lyk kwaad nie. Jy moet sê, hoe weet jy? Hoe weet jy hy lyk kwaad? Of, hoe weet jy sy is hartseer? Want die trane spat uit haar oë uit. Dan weet jy mos sy is hartseer. Nou kom ons kyk na eerste, na hierdie oefening 3. Bestudeer die onderstaande strookiesprent en beantwoord die vraag wat daarop volg. Nou, die agtergrond is Hagar, is 'n Viking soldaat. Sy vrou se naam is Helga en sy dogter Honey is verlief op Lot. So, dit is belangrik om daai te weet. Hagar die verskriklike. Nou, as jy kyk na Hagar die verskriklike, dan moet jy mos nou eintlik bang wees vir die verskriklike Viking, Hagar wat so wreed is en so. Ek het my afspraak met Lot gekanselleer en ek het die prins beloof, ek sal met hom uitgaan. Is pa nou gelukkig? Gelukkig? Ek steur my nie aan geluk nie. Hou nie my hartjie? Ek hoop nie jy is ontsteld oor ek gesê het jy moet met ander seuns as Lot ook uitgaan nie. Dis nie dat ek nie van Lot hou nie. Dis net iemand van jou ouderdom moet nie te ernstig oor een seun wees nie. Dit is seker jou gesel vir die aand. En dan sien jy daar klop, klop. Julle tweetjies met die aand geniet. Dink jy jou pa vermoed iets? Hy het nie die vaagste benul nie. So kan julle sien wat het nou daar gebeur, ne? Hagar die verskriklike is nie so baie oplettend nie, want wat het nou daar gebeur? Sy gaan nog steeds met Lot uitgaan, hy het net 'n masker opgesit, so dat die pa hom nie kan raak sien of hom kan herken nie. Kom ons kyk na die vraag. En of julle dit so saam kan beantwoord. 3.1. Watter visuele bewyse is daar in raam 1 dat hou nie beskuldigend en in raam 2 dat sy geskok is? So raam 1 is sy beskuldigend. Hoe weet ons dit? Want sy wys met haar vinger na Hagar. Kyk daarso, daar wys sy met haar vinger, né? Wys sy na hom. En dan in raam 2 geskok. Hoe weet ons sy is geskok? Haar mond hang oop. Haar oë is wyd oop. So sien julle, dit is jou visuele. Sy wys met haar vinger na Hagar en in raam 2 sy geskok, haar mond hang oop of haar oë is wyd oop. Dan 3.2. Watter visuele aanduiding is daar in raam 2 dat Hagar sy arms in die lug swaai? Met ander woorde, die vraag is, watter visuele aanduiding? Met ander woorde, hoe weet ons visueel, dat hy sy arms in die lug swaai. Want jy kan mos nou nie fisies sien dat hy sy arms swaai nie. So, hoe weet jy dit? Jy weet dit, want
Daar is bewegingsstrepe onder en bokant sy arms en sy hande. So ken hierdie terme, weet bewegingsstrepe. Hy het dit onder en bo sy arms en sy hande. So dis hoe ons weet sy arms beweeg. Dan 3.3. Lewer kommentaar op Hagar se gebruik van die woorde my hartjie in raam 3. In raam 3 sê hy vir haar: Hou nie my hartjie, ek hoop nie jy is ontsteld oor ek gesê het jy moet met ander seuns as Loot ook uitgaan nie. So wat 'n kommentaar sal jy nou daarop kan lewer? Hagar gebruik die woorde om hou nie te manipuleer om die idee oor te dra dat hy vir haar omgee of dat hy haar beste belange op die hart dra. Jy kan nou gaan kies. Om te sê my hartjie is en ek sou dit gesien het as manipulasie, want hy wil eintlik hê sy moet doen wat hy vir haar sê, so hy manipuleer haar met so verklein woordjie om vir haar te sê hy gee eintlik om. Maar enig van daai sou reg gewees het. En dan 3.4, word Honie se gemoedstoestand in raam 3 en 4 deur haar liggaamstaal in raam 4 ondersteun. So haar gemoedstoestand in raam 3 en 4, kyk hoe lyk sy, sy lyk vir my baie kwaai daarso in raam 3 en in raam 4, so word haar gemoedstoestand deur haar liggaamstaal in raam 4 geondersteun. Ondersteun, motiveer die antwoord. Ja, in raam 3 is haar oë wyd oop, en in raam 4 staan sy met haar rug na Hagar gekeer, wat aandui dat sy nie tevrede is met sy antwoord nie. So sy het haar rug op hom gedraai, jy kan ook sê haar arms is gevou, haar oë is nou toe, haar mondhoeke trek af onder toe, so sy is definitief nou teen hom gedraai. En dan 3.5, wat is die rede vir die veranderde skryfwyse van die woord nie, in raam 4. Wat is die rede vir die veranderde skryfwyse van die woord nie, in raam 4? Dis nie dat ek nie, so hy is nou in hoofletters geskryf, ne? So dit dui aan dat die woord hardop uitgespreek word. So met ander woorde nie, en dit beklemtoon ook die woord, ne? Dit word, hy word nou harder uitgespreek, en dit beklemtoon die woord. En dan 3.6, word Hagar se verduideliking in raam 5 die Rouni aanvaar, gee twee redes vir jou antwoord, nee, Rouni se liggaamstaal, haar hande op haar heupe, dui aan dat sy nie sy verduideliking aanvaar nie. En dan 3.7, benoem die onderstreepte sinsdeel in raam 5, onderwerp, dit is 'n onderwerp, die sin iemand van jou ouderdom moenie te ernstig oor een seun wees nie. Dit is 'n enkelvoudige sin. En dan, dit kan julle ook in daar, in ons taalgids, kan julle dit sien op bladsy 16. Of is dit, ek weet nie of Anita nog hier is nie, ek weet nie precies die bladsy 16 waarna dit verwys nie. Of dit in die leerders nou is en of dit in die taalgids is nie. Maar as kan uitvind, en dan sal ek vir julle, dan sal kan julle weet dalk toe waarskynlik waar is daai bladsy 16. En dan 3.8, watter emosies word onderskeidelik deur die uitroeptekens in raam 5 en raam 6 oorgedra? Raam 5 is dit beslistheid, sekerheid. In raam 8 is dit genot, vreugde, gemeenskapheid. 'N uitroepteken kan ook woede, ontsteltenis, verbasing, ongeloof, bewondering, blydskap of sarkasme aandui. En dan 3.9, skryf die teenoorgestelde geslag van gesel neer, as jou metgesel of 'n gesellin. So 'n gesel is 'n man en 'n gesellin is die dame, is die teenoorgestelde. En dan 3.10, watter aanname het Hagar in raam 7 gemaak? Aanname, wat is 'n aanname? Iets wat jy aanvaar, sonder dat jy bewys het. Hagar het aangeneem dat die persoon wat aan die deur geklop het, die prins is. Hy het aanvaar dis die prins. Hy het ook aanvaar dat sy dogter nie vir hom jok nie. Ne? En dan 3.11, op watter manier bewerkstellig die strookie prent tekenaar humor? Hierdie is baie belangrik om te kan sê hoe word humor verkry of bewerkstellig in die strookie prent.
Waarom is die strookiesprent in ander woorde snaaks? Hoekom? Wat is die humor daarin? Die humor is geleë in die feit dat hy nie voorgee om aan haar pa se wense te voldoen, maar dan konkel sy agteraf met haar ma om nog steeds met Lute uit te gaan. Of die humor is geleë in die feit dat Hagar gedink het hy nie gaan met die prins uit terwyl sy en haar ma eintlik gekonkel het sodat sy steeds met Lute kon uitgaan. So dit is presies waarin dit lê. Dit lê daarin dat dat hulle vir Hagar uit oorlê. Hagar se vrou is altyd besig om hom uit te oorlê. Reg. Juffrou Redelinghuis, ek weet nie of jy dalk nog enige iets hierso graag wil bysê of kommentaar wil lewer nie. Ek het net daai bladsy wat so gehighlight is gekry, dis eintlik bladsy 17 van die bronmateriaal oor taalstrukture gids. Dis uit daai gids uit. So Ja, so dis eintlik bladsy 17, nie bladsy 16 nie, waar dit gaan oor sinsleer, waar jy jou enkelvoudige en jou saamgestelde en jou veelvoudige sinne het. Baie dankie. So hulle kan dan net 'n aantekening daarvan maak, is bladsy 17. Baie dankie. Groot plesier. Reg, en dan is ons eintlik basies aan die einde van ons hier is oefening 4. Ek gaan oefening 4 nie saam met julle doen nie. Julle moet asseblief in die laaste, ek gaan kwart voor gaan ek klaar maak en dan het julle nog so 15 minute oor ek weet nie of julle dan klaar is met julle dag nie, maar dan is daar nog so 15 minute oor wat ek voel as julle saam met julle onderwysers, as julle in groepe daar kan verdeel en dan hierdie oefening 4 saam doen met die kennis wat ons nou opgedoen het of waar ons gesels het by mekaar gemaak het, dat julle hierdie asseblief op julle eie kan doen en kan kyk wat se antwoorde julle by uitkom. En dan die laaste gedeelte van is die taal en dan is hierso die taaloefening. Hulle sê baie keer dat wanneer ons by die taalgedeeltes kom, dan is dit nie noodwendig so nodig om die stuk te lees nie, maar ek voel dis nog steeds belangrik dat 'n mens die taalstuk, daai taalgedeelte, as jou tyd dit enigsins toelaat, dat jy dit tog gaan lees. Ek het agtergekom, ek weet nie graad 12 soos wat julle nou hier so sit, weet julle nou baie beter as wat ek nou die antwoord weet. Ek het net agtergekom by my eie kinders dat hulle hierso by die taal doen hulle nie goed nie. Regtig nie goed nie. So, toe het ek nou party doen goed. Maar daar's ek voel daar's twee redes daarvoor. Die eerste rede is, ek dink die hoofrede, is hulle dink jy hoef nie vir jou taal te leer nie. En dit wat juffrou Redelinghuis nou genoem het, die bronmateriaal van die taal. Ek noem dit mos, ek dink ek het al vir julle gesê die taalbybel. As jy daai, dis 'n wonderlike hulpmiddel. So as jy dit gaan leer en onthou nou, ons is nou net 30 meter van die pylvak. So ons is amper klaar. Maar as jy tot en met nou nog nie daai bron van daai bronmateriaal gebruik gemaak het van daai Afrikaanse Bybel nie, dan het jy nog genoeg tyd om daarvan gebruik te maak. Dit is regtig waar en jy kan die inligting daar gaan leer. So ek het nou gaan soek nadat ek gemerk het vir twee redes hoekom ek voel party van my kinders nie so goed doen nie. Die een rede is hulle leer nie hulle taal nie want hulle dink nie hulle hoef nie. Jy kan jou taal leer en dit is 'n baie goeie ding om jou taal te leer. Dan die tweede ding is ek voel omdat hierdie vraag 5 aan die einde is, het jy miskien nie meer so baie tyd om dit te beantwoord nie. Jou tyd is dalk miskien op of jy is dalk ook regtig waar baie moeg teen die tyd wat jy hier uitkom en miskien skeep jy dit af. Nou, hoe dit ook al sê, hoe jy ook al daarbey gaan uitkom, party van my kinders wat hulle nou doen, is hulle beantwoord vraag 5, beantwoord hulle eerste. Hulle voel as hulle dit van hulle af het terwyl nog vars is en alles, dan voel hulle staan 'n beter kans. Maar dit is elke persoon se keuse of jy dit so wil doen. Maar die enigste raad, daar's regtig waar
Die eerste beste raad is om daai bronmateriaal te gebruik, die Afrikaanse Bybel, en te leer, leer, leer. En die tweede ding is, wanneer jy hierdie vraag beantwoord, dat jy mooi sal lees wat van jou gevra word, en dat jy tog maar die teks ook deurlees, want in konteks, alle vrae in Afrikaans moet in konteks ook beantwoord word. So, dan kyk jy, jy moet jou konteks, moet jy ook besef en verstaan, dit maak het makliker om jou vraag te beantwoord. So ek gaan nie nou deurgaan nie, daar is nou min tyd oor, maar ek wil net graag hê, ons moet net na die vraag en antwoorde, want ek wil het graag vir julle wys sien, oor dit is hierso wat juffrou Redeling huis ook vir ons gesê het, nou dit is die bronmateriaal, dit is die, wat ek sê die Afrikaanse taal Bybel is. So ek sal graag hierdie vir julle wil wys, as julle dalk miskien dit weer wil afneem, en dan kan ons vinnig deur dit gaan, maar ons gaan nou nie tyd hê om dit te lees nie, maar waarom word die woord hijack in skynstreek geskryf, want dit is die titel van die film, want kyk, daar, hoe weet ons dat daar staan, nuwe fliek, dubbelpunt, hijack, ruk al jou senuwees aan flarde, so hierdie gaan oor hierdie fliek hijack, so sien, jy moet dit lees om te weet waaroor dit gaan, anders hoop aardig en jy dit antwoord, so waarom word die woord hijack, as jy dit nie gelees het, kon jy daar gesê het, ja, dis dalk omdat dit 'n Engelse woord is, ne? So jy moet gaan lees waaroor dit gaan. So dit is die titel van die film. Dan 5.2, skryf die intensiewe vorm van vol neer. Stampvol of propvol, dit moet vas aan mekaar geskryf word. Dit is een ding, as jou intensiewe vorm vasgeskryf moet wees, en as los geskryf, dan is hy verkeerd. En kinders, skryf hom maar ordentlik vas te mekaar. Moet nie laat hy so in die lug hang, en lyk asof hy nou, is hy nou vas, is hy nie? Want as ek twyfel of hy vas is, dan kan ek hom nie regmerk nie. Hy moet vas geskryf word. Dan 5.3, benoem die telwoord. In hierdie geval is dit 'n bepaalde hooftelwoord, want wat is dit? Dit is by 5.3. Kom ons kyk gou by 5.3. Die vlug na Londen is propvol, twee passasiers, so dit is 'n bepaalde hooftelwoord, en dan, dit gaan jy net weet, dit is jy het geleer het, en dan 5.4, gee die antoniem van die woord haal, jy moet die vlug haal, so as jy nie die vlug gehaal het nie, dan het jy die vlug verpas, en dit bring ons weer by woordeskat uit, as jy nie die vlug gemaak het nie, het jy die vlug verpas, of jy nie die vlug gehaal het nie, dan, daar is 'n spelfout in die eerste sin van paragraaf 2. Skryf die woord korrek oor. Kom ons kyk gou-gou paragraaf 2. O, 7 uur het hulle met 'n koppelteken geskryf. Dis verkeerd, jy moet hom reg oorskryf. Sien julle, ek gaan nou net eers gou stil. Ek gaan nou net weer opbeweeg nie. Ek gaan so dat julle 'n foto kan neem daarvan. So dan 7 uur en dan 5.6. Gebruik die homoniem van die woord Kaap in 'n verklarende sin. Byvoorbeeld, nou is die Kaap weer Hollands, of die skepe het 'n Kaap omseil, dis 'n gebergte of 'n hoë landpunt wat in die see of die meer uitloop, dit is die betekenis daarvan. Dan, 5.8, skryf die stam van die onderstreepte woord neer, die stam, ek moet eers nou gaan kyk by 5.8, wat is dit? Ag, ek het dit by my, wag. Onverstaanbare, en dit is dan verstaan, dit is die stam, en dan 5.9, vorm 'n gepaste deelwoord van die woord tussen hakkies, en dit is gesag, om gesag te hê, is gesaghebbende, en daai gesaghebbende sal reggespel moet wees, met ander woorde 2 B's, anders staan daar gesaghebbende, en dit beteken ons nou nie dieselfde as gesaghebbende nie. En dan 5.10, skryf die vetgedrukte sin in die leidende vorm. Ek wil gou teruggaan. Julle, ek het mis nou vir ons verwys mis nou na die bronmateriaal. En onthou kinders, jy moet weet wat is die verskille tussen 'n homoniem en 'n homofoon. Nou, dis baie belangrik. As jy nie kan onthou wat 'n homoniem nie, onthou wat is 'n homofoon. En dan weet jy, 'n homoniem is nie dit nie. Jy weet, 'n homoniem, ag, 'n homofoon, klink dieselfde, word die, maar die betekenis en die spelling verskil. Reg? So jy moet kan teruggaan daarna toe. Jy moet hierdie goed, dis hoekom ek sê, dit is leerwerk. En dan gesaghebbende, dan 5.10, skryf die vetgedrukte sin in die leidende vorm, dan is dit maar die draaiboekskrywers kleur elke toneel nuut in
en dan die leidende in, is dit, vorm is dit, maar elke toneel word deur die draaiboekskrywers niet ingekleer. En dan 5.11, verbind die twee onderstreepte sinne in paragraaf 4 deur 'n gepaste leesteken te gebruik en gee die kapers dit ter ere na dubbelpunt. Hulle motiewe en eise is iets anders as wat jy verwag. En daar is ons vir jou waar jy dit kan kry. En dan skryf 'n sinoniem vir skop neer. Dit is impak, effek, gewigtigheid. As jy net daarna gaan kyk vir skop, dan gaan jy dalk miskien skop dink soos fisies skop. Maar as jy na die stuk gaan kyk, dan gaan jy sien wat die drama nog meer skop gee. En dan gaan jy verstaan wat dit nog meer impak gee, effek gee, gewigtigheid gee. In konteks gaan jy weet wat se woord moet dan daar inkom. En dan 5.12.2 gebruik die woord skop as 'n onoorganklike werkwoord in 'n sin van jou eie. Die loskakel skop ver. En dan 5.13 benoem die onderstreepte woordsoort volledig. Wederkerende voornaamwoord, dit is, ag wag, ek net gaan kyk 5.13. Jy gaan jou misgis en dit is 'n wederkerende voornaamwoord. En dan 5.14, wat beteken die voorvoegsel in die onderstreepte woord? Anti-held, dit staan presies so in daai bronmateriaal, al die voorsetsels, voorvoegsels. Teen, anti beteken teen, en dan 5.15, kies die korrekte antwoord, skryf net die vraagnommer en die letter neer. In watter een van die volgende afleiers is daar 'n diftong in elkeen van die twee woorde? En dan is dit in opstyging, want is die woord die ei, en in vliegtuig. En ja, en daar is dit alles. So, ons het nou vinnig, baie vinnig deur die taal gegaan, en dan is daar nog so 13 minute oor, en dit is nou hierdie 13 minute wat julle asseblief moet gebruik om hierdie strookies prent saam in groepies, saam deur te werk, en te kyk of julle die antwoorde kan beantwoord. Ek wil vir julle sê, baie, baie dankie,